Welkom by die 10de episode van die Wat Podcast saam met my Willem Welsyn. Vandag is Saterdag. Ek het 'n laaitjie gekry 2 dae terug. Ek het 'n pa geraak. My eersgeborene seun is hierso. En op die vorige episode, episode 9 wat deel 2 met Dirk Eys is, op die intro het ek 'n bietjie baie sentimenteel geraak, baie into dit geraak want ek het vinnig van die hospitaal af ontsnap om gou by die huis te kom, 'n paar goed te kom haal. Toe dink ek, maar wag, ek gaan vinnig die Dirk Eys interview post. En toe het ek sommer net daaroor gepraat. Maar jy weet, is daar iets is in jou hart, dan moet mense dit verkondig aan die wêreld. En hierdie is 'n beautiful platform om so iets te doen. Maar sorry Dirk, ek het nie bedoel om van Dirk se thunder te steel nie. Ek meen die res van die gesprek wat ons gehad het, was regtig baie intricate geweest en baie cool. So as jy nou op hierdie een geklik het en jy het hom klaar geluister met Beer, gaan luister gerus deel 2 met Dirk Eys, die vader van die Voelvry Tour. In elk geval, op hierdie week, ek rekord hierdie nou Saterdag. Dis letterlik stilte voor die storm hier by die huis, want my vrou en my babietjie is nog by die hospitaal, hulle kom môre huis toe, so ek het gister, ek het die hele klomp goeders gou vinnig uitgesort by die huis. Ek het seker gemaak met 'n nuwe toilet seat, want ons vorige toilet seat, die toilet seats raak ook dated, jy weet, en soos, hoeveel pistol hier opgeval, in elk geval, so al vergillerig, jy weet, maar ek het so al van een vaderlijke sanitized type mode gegaan, toe jage game toe, gaan koop ek ek het een hoover gekoop, een nieuwe stofsuier, koop ek een nieuwe toilet seat, een blaas heaterkie of 2, een heating panel vibe vir die babykamer, sommer die yskas gestok, jy weet, ek het so al van een vaderlike providing, bring the bacon home type mode ingegaan, en nou is het so al letterlik stilte voor die storm, ek gaan nou, as ek hierdie nou klaar gerekorde, dan gaan ek weer hospitaal toe om te gaan keir, om te hoor hoe alles gaan. Die dieren sit hier en wag, hulle is soos waas hulle ma, hulle is soos wat die hel gaan aan. So hier gaan een interessante week wees het voor het, dus ek kom hierdie in Saterdag rekord, so dat ek hierdie week kan baby stuff doen, jy weet dat ek nie kan gedistract raak nie, met baby werk ons die interview en dan gaan kyk hoe die week loop, of die light hier nog steeds so half minder huilerig is, as wat ek gedink het hy gaan wees, maar so ver is hy a breeze, en dit is rarig ongelooflike experience om een sienkie te hee, jy weet, om een baby te hee, ek raak so pistol vir al hierdie negatieve mense in die wereld. baie van hulle kom oor my pad, en sê hulle, jy gaan een babiekie, jy gaan lekker vir jou fucking kry, nee, kry vir jou, jy gaan lekker vir jou kry, of hy moet allemaal sê, kry sommer nou jou slaap, en hoor, kry sommer nou, as ek soos, ek raak nou al pistol van my, want ek gaan na die mense toe, en sê ek vir hulle, slaap werk is, en dit is nie soos een bankbalans, waar, as jy nou genoeg slaap in kry, kan jy gou wanneer jy moeg is, een bietjie slaap gaan onttrek nie, dit werk nie so nie, jy weet, ek hoor baie van die negatieve goeders, in plaas van, dat is net enkele mense, iemand soos Chris Small, of ander mense wat, ek mee praat wat ek nou onlangs kinders gehad het, weet, was enkele mense wat veel goeders sê, soos, man, dit gaan een bol wees, jy gaan het love, jy weet, maar wat ek vir ander mense wil sê, die ding wat ek eindelijk wil hê, meer mense op moet focus, jy weet, as hulle die goeders oordra na mense wat nog nie ouders is nie, is dude, wat liefde aan betref, in hierdie wereld waarin jy woon, of in jou leven, gaan jy een hele nieuwe level van liefde gaan begin ervaar, daar soos al vir een toegesluite kluis, wat jy nog nie by was nie, en as daai kluis oop is, dan gaan dit gaan jy hele lewe verander in die sin van, jy gaan 'n hele nuwe konsep van liefde ervaar, dis 'n hele nuwe sense of joy, waarin jy ingaan, want baie mense is soos, ek wil nie nou kinders kry nie, ek wil nie, maar moet nie vir mense wat actually kiddie gaan kry, oor 'n paar maande, wat ek al sê, jy slaap in kry, kry vir jou, jy gaan maar sien, is lekker moeilik, ek voel a fok, weet jy, want as jy adult is, en jy kan hierdie goeders proces nie, en jy wil nie so al vir bietjie sympathie hef by mense daar buiten, en jy weet dan denk van, ek het gesikkel, nou gaan jy sikkel, dit is soos, dude, come on, jy is een groot mens, jy het, jy gaan die kiedie hee, sê liefde vir mense, man, die liefde aspek is soveel cooler, jy weet, dit is wat ek vir ander ouders daar buiten wil sê, wat nou gewoon ouders word, jy weet, soos, man, jy gaan een kluis oopsluit in jou brein, wat jy nie geweet het, of in jou hart althans, wat jy nie geweet het, bestaan nie, en as dit oop is, dit is net magic, so hou duim vast van my, en ek hoop ek kom hier deur, maar ek geloof ek gaan, want ek is een ou wat kan multitask, en ek sal hierdie ding kan doen, ek meen, as ek saam met 2 ouens in een band kon toer vir 6-7 jaar, weet, elke dag, weet, in poeperijk, en in akelige metal music luister, dan sal ek een baby kan groot maak, denk ek, so, vandag
het ek 'n baie en baie cool gas op die 10de episode van die Wat podcast. Dit is Beer Adriaanse. Nou vir die van julle wat nie vir Beer ken nie, Beer is nie net 'n boer giel op daai kyk net klip van YouTube, jy weet, daai parody van boerseke vrou en dan sal ons nou die parody wat boerseke ou is, hy het so al viral gegaan. Hy is nie net boer giel nie. En hy speel vandat hy hoërskool is, speel hy drums vir die awesome band van Zinkplaat is. Nou die cool ding van hierdie interview is dat hierdie is die eerste keer wat ek 'n ou geïnterview het wat so oud is soos ek. Jy weet op hierdie show. En dit is bevolk, want ons het baie meer in gemeen. Ek het met 'n paar groot kanonne gepraat in die vorige episodes. En dit is baie intimiderend om met die ouens te praat. Jy weet, want jy probeer hulle laat oopmaak oor goeters waaroor hulle sê nou lanklaas gepraat het of waar hulle oor miskien nie wil praat nie. Maar met iemand soos Beer, omdat ek en hy so al vir dieselfde tyd begin music maak het en op baie similar toere was, was dit so lekker, dit was 'n heen en weer gesprek. Jy weet, ons het baie meer in gemeen as wat ek met my vorige gaste gehad het. En is fine, jy weet. Maar die coolste ding van Beer is dat ek onthou die eerste keer wat ek vir hom ontmoet het, toe kom ek agter hierdie ou nie ego nie, hy is nie hip een of ander, want ek kom van 'n klein dorpie af, so dan jy het nou connect jy met mense hier so in die stedelike gebiede en jy het nou ander bands en almal sal vir front, jy weet, almal wil hardcore wees en wie die fuck is jy, maar Beer het nooit daai vibe gehad nie. Van die eerste dag wat ek hom ontmoet het, was hy net 'n moer so nice open dude gewees, jy weet, en sulke tipe ouens kry goeders gedoen, jy weet, ek meen ons het nou gepraat van sy skool daar af tot waar hy nou is en hy het 'n moer so fruitful career so ver gehad, jy weet, in music en management en in die record business. Die feit dat ek met die vorige episodes, die vorige twee episodes met Dirk Eys wat die Voelvry toer gereel het en 'n klomp ander toere gereel het, weet dit speel so half af meer hele paar jaar terug waar iets soos sê nou die MK avontuur wat ook baie meer onlangs was, hierso is 'n ou wat nou weer modern toere aangepak het in 'n hele ander tydperk en was so lekker om met hom te kon gesels daaroor, jy weet, oor sy band en hoe die hel kry jy flippin' 10 bands op 'n bus en jy gaan toer die hele land plat, jy weet, of gedurende December. So dit was moer so lekker met Beer te kon gesels en ek hoop julle geniet hierdie conversation tussen my en hom. Daar heel nie einde sluit ons die gesprek af en toe ek en hy gaan kak praat hier in die kombuis. En toe sê hy, hey man, jy is nou daai geek toe ons daar was, jy weet, het ons hierdie, toe sê hy, maar wacht, ons moet vinnig daar gaan praat. En toe het ons actually teruggekom en vinnig ook daar kom praat wees. So jy gaan self een weird split oor waar ons self die conversation afeindig, maar dan kom ons terug. So net vir jou, net bykie achtergrond gee daar oor. En dan verder, omdat ek na dag so lyries en baie opgewonde was oor my nuwe laaitie, het ek vergeet om my wenners uit te lees vir die kompetisie wat die CD's gewen het. Dirk is die aangekom met die vorige twee episodes met 'n hele sak vol CD's wat uit sy dae uitkom toe hy 'n platebaas was by Trippy Grape Records en hy het 'n paar kopies gebring, 'n paar baie cool compilations, Wingerd Rock 1 en Wingerd Rock 2 en The Lead se EP 2AM en so hy het mense actually ingeskryf en toevallig die een ouetjie wat gewen het, ek gaan sommer gou hulle name lees. Dit is AJ van Niekerk van die website Kitchen Dutch. Hy het ene gewen, hy het gaan vir hom 'n pakkie opmaak, hy het Wingerd Rock 1 gewen en The Lead se EP en ek gaan sommer vir my Shant ingooi en vir my nuwe albums en die ander ouetjie wat gewen het is John Lotz. Hy het so 'n crazy e-mail geskryf. Willem, asseblief, ek moet die hand van die records in die handen kry. In elk geval, moet nie waar na my bra, jy het ook gewen. So ek gaan vir jou ook 'n pakkie opmaak met baie similar albums soos die. Ek gaan sommer dan vir julle vra, as julle, want ek weet julle luister na die show, julle het al vir my e-mails en goeders geskryf, jy weet, ek gaan sommer nou vir julle sê, stuur asseblief vir my julle fisiese adres. Nie 'n posadres nie, soos 'n fisiese huisadres of 'n werksadres, want ek kan vir julle julle pakkies vir julle koerier straight na julle huis toe. So maandag of die dag van die interview drop, jy sal seker donderdag kry, jy weet, so stuur vir my, so gou as wat jy hierdie podcast luister, stuur vir my na williamwell@gmail.com jou fisiese adres, dan laat koerier ek overnight ek vir jou prys pakkie. Baie geluk, dankie dat julle luister, vertel van julle vriende. Ek kan actually hierdie competitie nog laat aangaan. As jy, ek het nog so 2 of 3 van The Lead se albums oor en 1 of 2, hier's 'n White Trash album. Hier's so 'n paar goeders wat Dirk gebring het van Trippy Grape af. So as julle van hierdie CD's wil wen, kom ons doen 'n ronde 2. Jy weet, dis daai twee ouens, die enigste twee ouens wat toe actually 'n e-mail gestuur het. Maar in elk geval, so as jy van hierdie albums wil wen, stuur vir my 'n e-mail na williamwelf@gmail.com toe en dan kyk ek of jy cool genoeg is en dan stuur ek vir jou
daar was nie enige kriteria regtig het. Sal die eerste drie mense wat die e-mail stuur gaan die CD wen. Ok, hierso is my gesprek met Beer Adriaanse, a.k.a. Boer Giel, a.k.a. DPK, Platebaas, a.k.a. Avontuur, Seerovermens. Baie dankie dat julle luister, hierso is hy nou. Ja. Ek is so bly jy het actually gedoen. Ja, ek wil dit nou want, begin... Want weet jy wat, nee, na ons gesprek oor what the fuck, ja. Het een paar mense floated the idea met my, en toe, ek het altijd in my achterkop gedink, ja maar, Willie was eerste. Willie het eerste, you thought about it first, and I... En ek is so fucking blij dat het gedoen. Ach, maar niemand anders het toe in die meantime gedoen nie. Ja. So, dit is my baie goeie nie. En die ding is net ook, dit is nog geen culture wat heavy geestablish is in Suid-Afrika nie. Maar ek het daardig episodes gedoen by Rolling Stone. Ja. Daar had ek daardig gedoen, maar die ding is met, as jy het vir a brand doen, vir a company doen. Dat is anders. Dat is het anders, want. Altijd anders. Moet jy represent nou someone. Altijd anders. Nie men, dis expectations is ook soos al, hulle kan praat met Daniel, hulle kan praat met Rolling Stone, in hulle office, jy weet, en die office is ook baie distracting, ek voel, as jy hierdie type shit doen, hier kom jy na my huis toe nou, ja, dude. En daar is niks, hier vir jy sikkel met paak, ja, en nie kakkie, so hond, en, ja, hond, en jy gooi vir jou drankje, ons kan rarig sitte gesels, ja. Maar dit is die spirit van die, toe ek die fucking double episode met Mark en Louis CK luister, dit was die beste ene, die was die beste, Die gedeelde geschiedenis wat die ouwens op unpack in die fucking twee episodes was vir my immens. En hoe hulle like enemies was op die tijd, vrienden, toe weer fucking deur drug habits, alles. En dan sê like, dis moest nou wat het moet wees. Ja, dis die like, fucking real en geweest. En dis ook iets wat nie een fuck omgeen, want dit was altijd weer like gevestig in die eie manier, dat is een vecht te steek. Of, en hulle altijd was deur kak, en hulle altijd hulle eie niche gevind. Precies. En check nou vir Mark Maron, hy is nou, hy is so made nou, jy weet, van in een fucking garage sit, hy het nou sy eie show. Ja. Het is so befok. En, daar wat Louis vertel van hoe hy een dag die trompet gaan koop het. Ja. anyway, net so, as hy net, en toe gaan hy nou even die peep shows doen, en hy gaan trek draad, en hy soos, en hy is self klaar kom, en dan val bykie kompie trompet, dus hy soos, ach, for fuck, sex. Hy mis net dit gaan doen het, in plaats van die, als hy geld gaan trek het, om die trompet te, hulle het weer soke issues gewerk. Heavy, like, donker stuff. Maar kukkel, sit jy uit van zo? Ek gaan hierdie ding die wegsit, en ek gaan nou net praat. Hoor, of jy jouself kan hoor, also, ek skryf hem veel na. Hallo daar, ja, nee, dit is lekker. Is jy gemakkelijk? Ek is baie gemakkelijk, mijn bouwde is warm. Weens jou... Life hack. Ek denk hy is op 2. Ek het hom nou op 1 gesit. Okay, wonderlijk. Nou is jy op... It's just simmering. Ek het toevallig vandag gelees hoe mens... want ek, na al die jare van het doen, het ek eerst vandag het gaan Google, is het slecht vir jou testicles om jou laptop op jou skoot te hou? Ja. En het is. So, jy maak jou eiers te warm, en het is slecht vir jou sperm en vir jou testicles en alles, en toe sê ek soos, Want die rede hoekom hulle nie binnen in jou life is nie, is as gevolg van, dan moet het bietjie koeler wees. Precies, die rest van jou life is te warm. So, nou weet ek, en dis hoekom ek nou hierdie wonderlijke warm kombers op 1 gestel het. Jy is nogal vol goeie informatie. Ek kan nie geloof dat my 5 jaar gevat om my uit te kom. Beer, jy het nou, jy het onlangs gebuis in Johannesburg. Ek was laas jaar vir 3 maanden daar, ja. Wat het jy gedoen daar so? Ek is, ek was actually in a werkloose, ek was op pad om like, letterlijk vir soapies aansoek te doen of iets, om te skrywerk te kry of iets, ek was bietjie down and out, ja. En toe, op nummer 99 toe, bel hulle my om te vraag of ek nie wil deel wees van die nieuwe laat aand actualiteitsshows wat hulle gedoen het vir kyk net, wat een ander company gepeach het om te doen vir kyk net, en toe... Maar wie bel jy, hoe kry jy die, met wie associeer jou met so iets? Ja, dit was my ook vreemd. Wim Stein van Adeken het my gebel, want ek het omgekend dier die Silverskerm feest, waar ek twee shortfilms al gehad het. En uit die blauwtijd bel hy my en vraag, hoe lyk my toekomstplanne, en of ek hier wil Johannesburg trek, nie? En toe sê ek, sure, dit is bykie rof. Ek het nou net in een flat getrek, en ons... Bloody Lease is so Bloody Baie, en ons het al klaar so baie neergesit. En toe sê hy net, okay, en toe, in acht geval, toe bied hy my werk, en toe kan ek ongelukkig nie werk vat, as solks nie. Maar toe sê ek vir hom, maar as jy my nodig het om tyd te koop, tot jy iemand kan kry wat die werk kan doen, want hy sê toe, hy het so of my in gedagte gehad vir. Toe sê ek, en toe gaan ek, vir 3 maanden,
En dit was toe amazing, toe begin ons letterlijk hierdie late aan actualiteit stuff en toe. Dit was nou VNL, nee? VNL was die vrijdag aan show. Ja. Ons was vier mense, Kabous, Meiring, die legende, Bibi, Slippers en Loftus, die yes. twee dichters en dan ek, waar daar aangekom het. Dit is so, ek meen, hierdie is dichters en muzikante. Ja, man. Dit is show produce. Ja, dit was, ek was heavy skeptisch, tot ek hoor wie my compadres is, en dat ons een tafel gaan deel. Like, ja. Ons het letterlijk een workspace gedeel, en dit was toe bevok. So, toe kom ons daar, en toe hoor ons, ek het eerst daar gekom en gehoor waar het gaan. Mm. En dit was toe amazing. Toe kom ons toe deel van, eerstens, hoe om hierdie ding te doen, en waar het moet wees. En toe was, toe ook nie lang nie, toe skuif hulle my, dat ek permanent op die vrijdag van show werk, want hy het bykie meer werk nodig gehad. Ja. Ons was eerst op een rotatiebasis. En toe doen ek net die VNL stuff, die vrijdagavond laat, comedy hour, op een vrijdagavond, met Fransje Turinle. So dit was toe bedonderd, en ek is toe, dis hartseer, maar ek is toe, want dit het toe doodgeloop, die hele, nie alle shows nie, maar die, van hulle het in mekaar ingesmeld, en, ek ben van het, ek en jy daar, jy het mis vir my ja, keir ja, op die show. Dis correct, ja, ja. Kort daarna, ek denk hulle het in januari hierdie jaar gehoor, die sluit is soort van toegemaak, en toe, Jesse, maar wie betaal, nie wie betaal, nie, wie bepaal of die sluit, ja. Dit is so weird, ek weet nie, is het kykertaal, is het respons, jy weet, want ja. Suid-Afrikaanse TV het obviously nie al die resources wat iets soos Amerikaanse TV yeah. het nie. Soos Netflix, soos die type nommers wat jy kan kry blijkbaar, in die type subscription goeders soos Netflix, hulle weet alles van jou, en hulle weet wanneer jy intune af. Ja. Ons nommers is blijkbaar nog gebaseer op een redelijk archaïse model van ARs of whatever. So ek weet nie hoe dit gewerkt het, maar ek neem maar het was net baie duur. Ja. En ek denk al is my net allerhande reshuffles al boe in die gang met die mothership en alles. So, dit is hartseer, want ek denk al shows is amazing. En dit was cool, want dit was in een graveyard shift in die aande. Ja. So dit was, daar was nie redelijk iets in die gang daai tyd in die aande. En skielik was al mense wat gekyk het en gebaseer op die terugvoer wat ons gekry het, ek gevoel, it's real, it's gebeur. Ek gaan net even terugkom daarby, ons het nou hier by die hele begin, maar het is, was vir my, obviously ook interessant, het is waar jy actually vandaan kom, en het is, jy kom van ja. Bos af, nee? Nee, glad nie man, ek was actually in Boston gebleid, as jy as Belville baba, kid? Ek is een Belville kiddie, gebore in Goodwood eindelijk, ja? Toe, ek is nie seker of ek eers Woester toe is, of eers, hoe nie, maar ek het in Boston toe vir 1 of 2 gebleid, ja? Toe ek baie klein was, en toe trek ek en my ouwers Durbanville toe, ja. Waar ek toe tot 2011 toe geblei het. So ek is Durbanville kiddo, eindelijk. So jy het nie gaan sat op Stellenbos? Ek is koshuis toe op school, Paul Roos toe. Oh, okay. Ja, ja. Okay, so jy het jou hele oorskoolloopbaan daar spandeer? Oorskool en toe so my universiteit en toe daarna band ja, ja, en alles. Ja, so ek denk ek het langer daar geblei as hier op die ouwe einde van die dag, maar ja. Ek het nog gereeld na weke terugkom. En selfs toe ek in Paul Roos was, in die koshuis het ek elke naak terugkom, want my punkband was hier, ja. My Pet Sock. was jy in My Pet Sock? No way. Ek was, as jy dit weet, dan is groot fout met jou, want ek ken die naam My Pet Sock. Ons was een klein, daar was, ek hoop ons was die enigste My Pet Sock, ons is redig klein, ek denk ons het 9 gigs in 5 jaar gespeel. Ok, ja, sorry. So, laarskool hier, so, wat doen jou ma en jou pa? My pa was back in the day in die politiek ingewerkt. Hy was een stadsklerk geweest, ja. Wat toe, die stadsklerk van Guguletu, en ja. Toe, so hy het, obviously met die reshuffle van ons hele land, het hy helemaal een loopbaan verskuif gemaakt, so hy is, op die oomblik is hy in Botswana, hy is al een projectbestuurder en selfs dit, en my ma het in 1999 begin skryf, en sy is een skryver, so sy skryf boeken, dis so cool, Wilna Adriaanse is haar naam, en pa is Dion Adriaanse, en had ek 2 jonger boeties ook, wat, ja, so ek is die oudste van 3. So waar is hulle nou? Hoe oud is hulle nou? Hulle is, ons, die weird ding, my ouders het die weird symmetrie gehad, van ons is, al drie broers is 2 jaar, 5 maanden en 3 dae uit mekaar uit. Is het letterlijk precies soos dit? Precies, ja. 20 mei, en dan 23 oktober, en dan 26 maart. Dit is nogals crazy. Dit is crazy, so, ja. Hulle het so love, kalender somewhere in die kas. Ivers was al een of ander definitieve vooruitbeplanning het geskiet, ja. En die vader het jy soos heavy belang gesteld in die kunste en in music en sekere type staf, hoe het afgegaan met jou ouwers, was hulle into dit? Ja man, ek moet sê my, hulle was altyd obviously bekommerd oor, ek was een klein bietjie van een dagdromerige laaitie gewees. Ja. So hier, soos in Durbanville, dit was net, ek denk daai tyd was dit soos letterlik die perfekste. Soos,
Ek was bijvoorbeeld in, dit is nou eindelijk niks om met die story te doen, maar soos my speelskoolkie, ja? Was toevallig Zander Tyler, Jack Parrow, sy ma was ons speelskoolkie. No way. En sy het hierdie, dis in Durbanville, Durbanville proper, like all in the middle, en sy het hierdie kamer gehad met speelgoed, like letterlijk vier mure vol speelgoed. En hy het so baie school gebank en net TV games speel. So hy het vir die hele generatie van ons geleer TV games speel. Hy is so 5 jaar ouder as ons gewees. Is dit nou Jack Parra? Ja, Zander. Hy was like... Het hy vir julle geleer games speel? Ja, want die tijd, ek was... So julle go way back? Wel ja, wel, hy was baie ouder as ons, nooit vriendig geweest. Ons het eerst later jaar herontmoet, maar sy ma was hier die legende op die dorp. En soos, ons sou nooit die tijd was TV games nie, maar hy het het gehad. No en hy het ons allemaal blootgestel, like Game Boys en die type kak, het ons nooit gehad het, jy weet. Maar so die, ons het hierdie, ek het actually nou daar aan gepraat met iemand oor, dis asof ons hier, waar ek groot geraak het, was het hierdie, dis soos hierdie Amerikaanse speelbeeld van die Amerikaanse jeugd, het ons hier gehad net like 15 jaar later, jy weet die 80s youth met die... Maar dis bevok, want jy kan letterlijk al verreleid met dit wat jy op die TV sien, jy weet? Precies. Ja, so jy, want ek het baie TV gebruik as 'n blueprint. Absoluut. Doek, Moomin gekyk het ook, dan check jy soos, oh, okay, cool, hulle vang hierdie en hierdie goed aan, en dan gaan try dit by die huis. Jy precies. Weet, jy het so al van, dit is ons eerste internet ja. af. En dan later jare, dan sit, like, selfs voor MTV nog, dan sê jy soos, nou en dan, iwers a band in a movie scene, en dan sê jy, was die internet, en so, dan sê jy self, moet wacht tot a skate magazine, die naam noem, en dan sê jy, like, wow, okay, Voodoo Glow Skulls, was in hier, en daar, en daar, en dan moet jy self die lijn trek, en dan begin jy credits lees, credits lees, exactly, ja, dan pause jy jou VCR machine, om te sien, wat se bands is in Empire Records, ja. En dan probeer jy dit, ek meen, daar was, baie mense wonder altijd, obviously, hoekom maar hier rond in die voorstede bands begin het, maar, dit is obviously omdat, ons het net allemaal toegang tot televisie gehad en Amerikaanse en movies. En ek kom van een klein karo af en van my vriende en van my vriende se oude broers, jy weet, en sissies en staf, dan kom hulle terug van die vakantie af, van die universiteit af, of hulle nou, jy weet, een naweek by tannies of familie gaan keur het, dan kom hulle terug met sikke stacks magazines, die hulle by die Paperwhite, by Target Valley gekoop het. Paperwhite? Daar jy dit? Dier. Kilogramme. Ja, en dan even skielik sit jy met... Kerang. Met Kerang, jy sit met, en dan was al horror magazines geweest. Even nou, dan in die Guitar World uitgepapt. Ja. Wat R120 was back in the day. Back in the day, ja, dat was een klas, soos ek hierdie ding. Want had CD's aan wat gekom. Jy kan by my huis kom lees. Ja, kan, en dit was jou feed geweest. Nou, en het was altijd twee, ek kom daar die tijd, het was 2 jaar achter. Ja. So dit moes een container gewees het, wat van Londen naar Kerrang magazine, in een container gewees het, voor 2 jaar in die haven. Dan verstaan ons, Smashy Pumpkins nie, hoekom de hel sal ever door sy backcopy zien, dat Afrika begin verkoop, ja. Nee. Ja, want hulle het nog staat uit die kontuur ook nog. Nou, vat my naam Paul Roos tyd in. Nee, vat. Ja. Jy weet so, jy is in die school, en daar is nie ander girls saam met julle om school. Glad nie. Hoe was dit vir jou? Dit was moeilik, man. Ek het, Dit was kak, dit was kak. Ja, want, jy weet, jy raak ons nou wel kijkje van die baan, en staan het 5, en jy speel rugby, en jy is like, oh, lekker, ek is nou goed aan, en jy denk, jy is nou die beste nees, en dan kom jy al aan by Paul Roos, en dan sal actual rugby spelers. Rechte. Dan gaan jy van A-span na E-span, of D-span. Ja. En, was het jou aanpassing? Dit was een bykie van aanpassing, maar ek is so blij dat dit gebeur, want toe kon ek meer, want ek was daar, ek het toe net my drumkit gekry. Soos my pa was baie slim. Ja. Hy het vir my gesê, as ek 80% in Sanit 5 kry, want my grades het redelijk gedrop, toe ek Nirvana ontdek het in Sanit 4. Ja. Nirvana en Green Day. En toe, hier na die laatste 70s, maybe selfs hoë 60s toe gedrop, en toe sê hy vir my, okay, as jy 80 kry, maar toe jones ek nou al lang vir die drumkit, en toe sê hy, okay, dan kan ek die drumkit kry. En toe net toe ek het kry, toe gaan ek kos, so toe kan ek net door naweek speel, jy weet. So dit was baie slim, maar so my drumkit het hier geblei, so met die rugby, wat, ek was nog steeds lief vir rugby, en ek het altijd het gespeel, maar toe kon ek nou een bykie meer begin focus op my muziek, liefde vir muziek en alles. En wie is die eerste cat song wie jy begin hang op school? Wie noem my ouwens sy name, wat jy nou self mutual interest deel? My eerste beste vriend daar was J.C. Visser, wat nou nog vir Mr. Cat bijspeel, so hy... Was hy Paul Roos? Ja, ons was... hy was een van die kids, hy was hoofseen van sy school in Wellington, so hy was hierdie jovial, middelpaaikie, blonde sien, like golden boy, wat aangekom het, en ek was heavy skam, like ek was een bietjie van een weirdo, met die weirdos uitgang, ja. nie eers die weirdo, die cool weirdo, ek was echt met die vreemde, like leenaars en so af, met die gefokte kinder, ek was so met die gefoktes, en Jayce het my soort van kom uithaal daar, en hy het gesê, like hey man, en ons het oor muziek gepraat, en
daai tyd in die koshuis, daar's ligte uit gewees, ja. So dan sneek ons na ligte uit, sneek ons na mekaar se kamer toe en luister Barney Simon en dan JC hulle se kamer het 'n lekker hi-fi gehad. Ja. Hulle was 6 in die kamer. Ons is 2 6 man kamers, daar was 3 man, 4 man kamers. Ons is die groot kamers, maar ek het altyd by hulle gaan sit en dan soms raak ek in die slaap en dan ek onthou was het 'n keer wat hy my actually of hulle die hele kamer ek het in die slaap geraak in die bed terwyl ons Barney Simon luister. Ja. En toe het ek blijkbaar ge-airdrum in my slaap. Hoe het spastiese bewegings gekry. Maar ja, JC, en hy was ook die perfecte ou om daai te ontmoet, want hy is legitimately kunstig. So ja. hy het like vir ons hierdie awesome cartoons geteken van hoe ons vermoor word deur die scream ou in die koshuis. En dan so het hy mekaar gestypel het en uitgegee het. En ons het ons raak die kamermaats in Sanit 7 tot die einde toe. Jy en JC nou? Ja. Ja, ja. Vir 4 jaar kamermaats gewees. En dan so is net air guitar en air drums gespeel het in studie tyd. So hy was jou main connection in hy was chorus. Totally met my. En ons het letterlijk net geband oor Silverchair, Nirvana. Ja. Hy was nie so mal Greenhouse as ek daai tyd was. Ja. en dan later, maar hy het, ek meen, ons is nou nog vriende en hy het actually deur die jare hy het my bijvoorbeeld in die Beatles' Crazy Shit pakket gestel. Ja. En Bob Dylan se Nie Bob Dylan se ou akoestiek. Hy het my like Blan en Blan gebring. Ja, hy was ek sien wanneer die visitor in daai shit. Daai shit. En ek was op skool al en ek sê so, Jesus, dit is nogal mal kak hier. Ek het nie geweet Bob Dylan is so maniak nie. Kyk hoe lyk hy op die blurry cover. Hy lyk soos 'n fucking drug addict. En JC, dis nou nogal snaaks, want ek ken al vir JC ook van toere en stuff en van bands en allerlei kak. En ek het nooit geweet julle twee was sulke braas gewees. Ja, ja. Dit is nou cool, ons hierdie conversation. Was JC ook daar stadium, het hy net bass gespeel of het hy soos enig iets gespeel? Nee, ek denk actually ons is min of meer saam begin. Ek denk hy het die wit bass wat hy nou nog in sy muur hang, ek denk hy het die tyd gekry. So, ek het toe nou hierdie ou World Max drumkit gehad en so ons het, dit het my 'n jaar gevat en ek was 'n sleg kursuskind, so ek het naweke moes ek huis toe kom, want my punkband is hier en my ma se kursus is hier en alles. Hoe het julle punkband begin? O, dit was maar net ons liefde vir punkmusiek wat daai tyd ook obviously deur Green Day gekom het. Wat se stand was jy? Dit was ek het in Sanit was dit in Sanit 4 het Nirvana gebeur in my lewe. Ja, ja. Obviously na Kurt Cobain plat dood is, maar en dit was ek weet nie of ken jy vir Brendan Meyer wat Dansville en al daai gedreel nie, maar Brendan hy het onder my straat gebly. So hy het vir my 'n tape gemaak met Reef, onthou daai band Reef. Ja, Reef. En jy sit hy vir my Smells Like Teen Spirit op die ander kant van die tape. So is die B-sides. Leave a fuck, man. To act daai ding, want nou luister ek soos vir 'n maand lang Reef. Put your hands on. And it's like, oh, it's cool, nie, die ou so diep stem, or whatever, of a weird yes stem. Dat was ook op een Mr. Price CD geweest, daai song. Ja, daar ja, ek daar aan fucking Mr. Price het CD's gehad. Ja. Net was ek 'n flash disk. Nee, nie is dit. Nee, hulle het nou nie meer musiek nie, soos MTV ook nie. Nie. Maar, ja, en toe ek die tape swaai en die fucking drommer kiek in, toe sê ek net soos, wat is, gaan ek die volgende dag na om te sê, ek soek die rest van wat ek al dit is. Ja. Is Nirvana. En hulle het ook, ek denk hy het eerste internet gehad, so hy kon toe vir ons die klein JPEG prentjies print van Nirvana. Yes. Ja, ja. Soos 10 megapixel. 10, ja, like crazy. Dan sal ons soos hele saterdag lang download dan 1 prentjie van Nirvana en soos allemaal het uitprint en toen ons mure opzit. En jylle scheme to fuck it, jylle moet 'n band maak. So jy is actually nog jong gewees. Ek was, ja, ek was 12 toe ek wou en toe het ons maar net gespeel met breipenne en stuff in die huis. Ja. En die MTV Music Video Awards het altyd live performances gehad. Ja. En toe het ons dit getype en dan sal ons op dit lip sync. So dan was die Green Day het Stuck With Me nog gespeel, like, na. En dan soos dit speel die hele saterdagoggend deur, net daai liedjie, tot as dit perfect in mime. Mm. En ek so met die breipenne gespeel het, en my buddy Liam, wat ek ook nou nog my vriend is, hy was die lead singer, en dan was daar bys het ook Stefan, en dan het ons maar net, ons is eers die Dropout Monks, toet ons in die kerk record, selfde kerk wat ek nou in geskiet het, vir die reeks het ons nou doen. Ja, so, en my pizza het eindelijk hopeloos te ver aangevorder, ek moes nog vir my pizza sê, luister, I'm leaving now, vir zinkplaat. Ons is toen nog steeds een band, en toen is like, net ons 9e gig in 5 jaar gespeeld, jy weet. So, maar wat is die persoon wat jylle gejol? Nee, straight up punk, like, dit was pop punk to the T, want toe nou, obviously... Self geskryf? Ja, nee, helemaal self geskryf. Obviously, Damn It van Blink 182 was die covers dat ons... Ja, van, ja. Maar die, ons shows was net originals. En Battle of the Bands by Paddle, dis wat, daai tyd was het, ek weet nie, omdou jy, wat is hulle name? Digit en Ridicule en daai, hier was een moerse scene in Belville by die Danny Ice Park. Ja, ja.
waar soos guy called Gerald daai tyd was, toe hulle nog horns gehad het, François hulle en Hunter hulle en Stefanus wat toe later die zingplaatse video's gemaakt het, het vir hulle tromboon gespeel, en sy broer Daniel. Pak, so, dis interesting, want ek of Larry Smith, of ek ken nie ja, daai, ek ken nie daai scene nie. Nee, dit was so, hulle was allemaal een bietjie ouder as ons, maar hier was een fucking, by Dani IJspark, wat nou weer nice is, maar daai tyd was het like Drug Haven. Ja, ja. Was daar, in die park was daar die 1 voet klein gazebo type cement slab met een dakje oor. Ja. Waar daar punk shows gehou was dier die mense, waar jy kon, vir R20, was het so 6 bands, Aftershock, en die Shama, en die type bands. Yes, this is cool. En dan is ons, hier staan het 6 lighties, en dan moet ons my ma ons nou vat met die kombi. Kom, ek en my band, en ons ander chommies nou aan, en dan, obviously, nie gedrink die tyd nie, yeah. En skelm gerook, en dan kyk ons punk bands, en breek ons brein, hierdie ouwe, en steek hulle symbols aan die brand. En ek sê soos, hoe kan hulle symbols aan die brand sê, want my symbols is so duur. Ja, ja, dit is hoe jy bekostig. Hoe betaal die voor? Fuck, bekostig jy dit om jy symbols aan die brand? Hoe koop jy so baie fucking CDs? No way. Ok, nou, zinplaat, hoe gebeur dit? Dit is in Paul Roos, is ek recht? Dit is in Paul Roos gewees, ja. Want toe, kyk, want ek en JC was nou nog kamermaats in standaard 9, toe Bertie Kutsie, wat vir ons gesing het, vir zinplaat gesing het, hy toe al begin sy tunes maak, en hy toe die Likkie Blikkitaar Blues gehad, wat hy toe gerecord het, en ek het soos in standaard 6 het ek Koos Kombuis vir die eerste keer live gesien, en toe het ek besef, okay, mis kan Afrikaans ook luister, en dis toe nou, ek het glad nie ooit, my ouders het nie so groot, hulle was meer Beach Boys. So was jy bewus van die Stellenbosch scene toe jy boerskool was? Hoegenaamd nie, okay. Eerst toe ek aankom, want okay, die eerste ding wat hulle vir jou sê, as jy by Paul Roos aankom, is onder andere dat die cool kids sê vir jou Koos Kombuis was in die school. Ja. En dan sê ek, okay, wie is hy? En dan herken jy hom nou, en dan sê ek, wow, hier is befok, hy vloek, en hy gaan tekeere, en hy kan nie daar goed sing nie, maar hy fucking het amazing songs. Hy sê goed soos Maid Nine Familie Moor. Ja, en AWB Tite. Hy sê dit. Hy sê dit, en hy kom weg om mee. So, ek was nie bewus van Afrikaanse ding nie, en ek het ook toe nou laat, ek ben daai jare was die backtracks al obviously groot, so, ja. Altyd een bietjie embarrassed geweest ter Afrikaanse staf. Ja. En toe ek Bertie se liedjie hoor, so ek like, Jesus, maar dit klink, maar ek ken hom toe, want hy was een jaar ouder as ek in Paul Roos, en die kost is ook. En, dit het net vir my nogal echt geklink, want ek kon hoor, hy is, eerstens is hy rarig van die Karoo af, so hy sing nie oor het om te joke daar, nie, hy sing omdat hy sing oor die fucking Karoo waar hy vandaan kom. En die liedje het, ek en JC sê toe vir Bertie, as hy ooit een traveling band nodig het, dan moet hy net vir ons bel. Ja. Maar as a joke, want ons is toen nog in ons eie bands, en JC is toen in een fucking hip-hop band. En Basson? Basson, wat toe gebeur is, Bertie reel toe een songwriting competitie, wat hy is toe op die leerlingraad, ek is in standaard 9, en ons gaan ondersteun toe nou, want ons is nou die ander muzikant in die school, jy weet. En toe hy en Basson opgehoek net voor die songwriting competitie, toe soule Basson een bietjie vir hom, en toe wen hy, die ding sy naam is Rock'n'Roll Janie, en Jackie Lou, Jackie Lou, ja. was a judge geweest nog, toe wen hy recording contract, so toe wen hy sy eie show, sy eie competitie, sy prijs. Het pas, Bertie, toe wen hy. Ek denk het was Rick nie, maar I mean, het lyk dodgy op papier. En toe gaan record hy, en toe het Basson vir hom kom sê, ek denk Basson het maybe na die wen eers vir hom kom sê, of hy gitaar is nodig, en toe gaan record hulle by Jurgen. Ja. En toe kom hulle weer show by, ek en JC reel toe een horror aand, by een horror movie night, want ons is toe op die leerling na die volgende jaar. En toe kom speel hulle twee, en toe na die show, toe gaan ek naar Bertie, toe sê ek, hey man, ek dek nog steeds jou tunes, en jy moet dat weet as jy drummer nodig het. Maar jy moet hy Basson nou fire, yes, hy rype jou songs. Hy spins way te veel leaks. Ja, way te veel leaks. Want daai tyd, jy kan nou dink hoe rof het daai tyd was, soos allemaal. En toe, kort daarna het Bertie, toe ek, begin matriek, toe sy nou eerste jaar, toe hy een geek omself ingepraat by Vingertstok. So is het uiteindelik net met dag gedirk hulle? Ek neem so aan, ek weet nie hoe die fokker daar aangekom het, want toe sê hy vir my, toe kom hy by die kosses aan, op een vrijdag, dit was my soos, wat? En sê, luister, ek korte drama, dit was vir my die coolste ding ooit gewees. En toe net voor die show, toe sê hy, ja, hy het nou ongelukkig die ouwens van Spinnekop gaan vir hom speel. By die show. Toe gaan hijjacker gaan vanaf vir hom geld van sy band. Precies, ja. Want ek denk, hy het die vergeen ook geleerd ken, hy het een manier gehad om te gaan naar die mense, waar die mense is, wat dinge doen, en vir hulle te sê, luister, ek het ook dinge, en dan speel hy vir hulle sy liedjes, hy was een heavy go-getter. Ja. Maar toe gelukkig, ek dacht, toe is voorbij, en my petzak is nou maar my voorland weer, terug my petzak toe. En toe, ja, volk die Afrikaanse bliks, omdat hulle bat jou net. Precies, ja. En toe in februari van daai jaar, 2003, toe ek nou matriek is, toe kom sê, ek sê van, nee, okay,
was het een gig in Tollies. Ja. Kom eens oefenen hierdie week in Jolands. Dus hier is ook echt mijn tweede kans ge. Ja, en toen reel hy vir my sy neefiese dromme, wat nog kakker as myne was. Myne was fucked. En toe oefen ons het twee keer, maar toe besef ek, want ek is, toe kan ek die skoolsaal sy sleutels kry. So toe kan ons in die skoolsaal oefen, maar hy is nou nie meer in die skool nie. Yes. Toe voel ek eers een bykie gebruik, maar toe die geek gebeur is in die bevoksing, maar die tijd was Tollies, obviously bevrijdig. No, so it was happening. Like, propvol. En Beitels op die buis? Toe ontmoet ek vir Beitel, want hy is toen nou allemaal eerste jaar. En hy het vir Beitel ook al uit obscurity uit gaan kry en dagbreek. Hy het net gehoor van die six string bassist, van Bloemfontein af. En hy speelt nou obviously in die bass nou vir jaar, en is die selfde bass guitar wat hy Joel toe nou. Ja, nee, nou nog, ja. Wat hy, die selfde, nou one woman man. Ja, maar toe ons, ek meen, ek omdat toe ek vir Beitel sien, toe ek sies, okay, fuck, hier is die next level van musicianship. Want hy het ook toe nou in ander bands gespeel, wie sy naam ek nou vergeet het. En toe hou, so en obviously, dit was nou, jy is nou matriek, en hulle is nou al eerstejaars. Ja, so ek, ons het toen nogal baie in die skoolsaal gespeel. Geoefen. Want ons het die plek gehad, hulle is allemaal toe in koshuis ook. So. En toe jy nou klaar maak met school, het jy gaan swat toe? Ja. Maar toe, die lekker ding was toe, die band was toen nou my hele matriekjare ding. Ons het toen nou nogal redelijk baie gegeek. Ek mag nog eers gedrink het nie, maar ons het nogal ge... En toe het ek nie een matriek vakantie nie, toe toer ons saam met Delta Blue. Oh, but fuck! Die fuck alleen weet hoe Bertie van Gerald oortuiger het ons saam met Delta Blue met toe. Was dit toe al meer boot dan nog om Delta Blue was? Nee, hy was toe net uit... Jere, jy is lucky dat dit gemis. Ja, nee, ek hoor ons is lucky. Ek het hom toe later by show moet, ja, nee. Wie was... Ja, Henry was obviously toe al die lead guitarist, en Stefan wat vir Afro Jam, wat was hy het vir hulle bass gespeel, en maar dit was vir my was dit die golden era van Delta Blue, maar ek is nie seker of het rarig was, want Skalk van de Merwe was toe al uit, en die original drummer Alida was ook al uit. So toe was Rian Nieuwenhuis in? Rian was, drummer, okay. Ja. Okay, cool. Maar dit was die beste... So is die ding van, oh fuck, hier gaan ons saam met een real band op toe. Een real band. En jylle is nou al zingplaat. En ons het Bertie's bakkie, so ons... Draal hulle amps vir hulle, wat ek ook later besef het, was maybe a smooth move van Gerald af. Want hy heeft een plekje vir sy surfboards in hulle karre. Maar dit was letterlijk, soos my buddies is matriek vakantie toe, en ek is eerst Pretoria toe, waar ons toe vir so op jou matriek vakantie gaan jy op toe? Ja, maar toe gaan ek Pretoria toe, wie die fok is in Pretoria vir hulle fucking matriek vakantie. Speel by hierdie na Krokodil, 2:00 by a Battle of the Bands, daar te bekak. Maar om vir Delta Blue, ons het elke hand, was ons vier, heel voor in die kraad, as Delta Blue speel. Ons het hulle absoluut voor afgehoord, en hulle was siek goed. Hulle was soos, hulle het my brein gesmeld. Ek kon nie geloof dat daar was iets so goed soos dit. Ja. En dit was 'n interessante tour. En daarvan af, nou is julle 'n fucking band. Ja, nee, maar toe leer ons nou alles, van, deur geld, en petrol, en ons het condome. Toe al ons eerste serie gehad, Keropos, en so, ons het Bert het hom geswaai, somtijds sal mense kom vraag vir die Delta Blue serie, dan sal hy so my, denk ek, ek roep ons in swaai. Maar dit is by fucking jy behoorskool, actually. Ja, dit is mal, dude. Ek het nie geweet dat jy was nog op school toe die album gerecord het nie. Ja, ek was. En die album is by fuck. Ja. Dit is die cool ding van jylle discografie. Ek het, soos al jylle albums, en niks af van klink dated nie. Dit klink soos alles is by fuck. Niks klink soos, ek weet nie, hulle kon een bykie hier gegroeid hebben. Jylle was nogals on it from day one. Jy weet wat nogals cool is. Ons kon definitief nie op die kliktrek speel in wat eerste album nie. Ja, maar en nou, kyk wat nou die trend is. Ja. Niemand gebruik met die klink. Ek wens nie, dit was altijd al trendy, maar ja, ek moet sê, dit was al my drome het waar geword. En die weird ding was, ons het, weer eens ek en JC het daai jaar in Allenstad 9 hier die droom gehad van om ten die kisse op te toer met een bus vol band. Ja. So toe, dit nou vir my gebeur met die zinkplaat ding, en ek kan, eerst, want ons het toe saam met Delta Blue ook ten die kisse opgetoer, daai selfde vakantie. En, so, al die drome raak essentially waar in een go, want jy, ons het min of meer raadtijd ook, het ek vir die eerste keer ons op die radio gehoor, al was het MFM. Nee, dit is fucking good enough, man. Dit was vir my die maalste ervaring van my lewe. Ja. En was jy in 'n kar? Of ek was in 'n kar, in 'n kar. En ek was like, what? En dan toer jy, en dan toer jy ook saam met so of jou heroes, want Delta Blue was letterlijk ons heroes. Ja. En toe het was ook een muziekvideo kort daarna gemaakt. So, dit was al die drome wat ek gedink het nie rarig ooit gaan waar word. Was het Elvis Blue Nikak soop? Was het die eerste? Nee, nee, voordat het was, ons het een keer oppoos in video actually gemaakt. Dit is recht. Wat nie op YouTube beschikbaar is, want dit is baie crazy, slecht, maar dit was amazing. Die eerste keer wat ek julle gesien het,
want in my eerste jaar was ek in die Kaap, vlugtig, ek het hier so in Plattekloof, het ek by Northern College so 'n kort kursusie geswaak. O, cool. En toe, waar het jy gebly toe jy was? In Welgelegen, achter so klein familietjie, so granny flat. Okay, nice. Maar ek van, toe ek nou klaar, ek het nie rarig die kursusie rarig klaar gemaakt nie, weet. Maar toe gaan werk ek by een uitsoring, by Koran, en toe begin ek weer nog music maak en staf, en toe skryf ons in vir, of iemand het ons gerecognize somewhere, en toe kry ons een of ander pitstop geek, nou ja, show. Pitstop, ja. SABC 2. En dis toe, en toe begin ek die show kyk om te sien waar het gaan, jy weet, en toe sien ek vir julle, dit was een episode voor my interview my eerste interview gelaunch, toe sien ek vir julle. Ja. En ek dink dis daai tyd wat julle miskryer, en weet jy wat, my maat, nou obviously, daar was een competitie van stem vir jou band of iets, weet. Ja. En toe stem my maat vir ons band, obviously, en toe wens sy een miskryer gaan see toe album. Wow, van die vorige band wat op die vorige episode was. En toe kom, en ek moet nogals, weet so, of my hoed tip tot SBC 2, want hy sê, my ma het gewen, en toe sy sê letterlijk een week aan na, in ons postbus. Toe luister ek haar fucking album gaar, en is so bevokte album, nee. Yes. Dit was julle follow-up album van Karopos. Ja. En ek denk ek vanzelf, hier my die ouds is fucking op het, jy weet. En toe ek nou meer connect met die Stellen Bosch sien, toe sien ek maar, hier het julle fucking record company aan die gang, julle het soos, julle het offices, en julle, hier begin in MK's bezig om te happen, en hier met, net. En julle begin real te fucking toeren, en stuff. Ja. So hoe het gebeur, dat Bertie en jy, en al die cats besluit het wel, okay, ons sal sommer een fucking label maak, hoe dit gebeur? Ja. Kijk, ons het, die Miskryer album is in my tweede jaar, het was dit begin, of ja, einde eerste jaar, begin tweede jaar, begin record, so dit was, ons het toen nou al baie getoer, en baie, so ons is, so jy is actually een bykie jylle chops nou. Ons het so klein bykie in ons chops ingekom, en ons het rarig het gevoel, ons is like, hierdie is ons ding, en daar was, maar daar was net fucking nergens om te, hierin te gaan nie, jy weet, daar was, ons het net, want net die vorige, in 2003 obviously het Fokhof ook gebeur, so daar was hierdie, ons het ook na hulle gekyk en gegaan, like, daar was hierdie motherfuckers in Belville, wat hierdie crazy, hulle ander, maar dis voor die Belville scene was, maar hulle was daar, en ons like, hulle is nog crazier, hulle is fucking on it, ja. En, maar en, hulle is my, groot en hulle vloek mense, so ja. Fokhof, ons is of Blizzica. Ja, maar daar was net fok, lekker kak by a bands oorals, vir ons het in Stellenbosch is baie kosse shows, en ons het, so toe die Miskryer kom, en ons het redig, want hats off to Bertie, hy het altyd een plan gemaakt om, dat ons kan behoorlik gaan record, en dan die CD print, en dan gaan tour met het. Ja, hy het gesien dat alles klaar afgerond word. Ja, precies, ja. En net daaraf, ook van een of ander plek af, ek meen, geld kom. En, so ons het een redig gevoel met hy, en toe net na die album klaar is, toe gebeur MK. En toe soos like, MK 89, toe dit daai tyd was. En toe soos like, oei, hier is nou een televisiekanaal net vir ons. En ons is like, een van die eerste video's al opgewees, was nog Hands Hoppers, wat een belaglike video was. Ja. Maar, toe begon ons het voel, en toe, ek denk, daar was net die momentum, so toe, maar ons het nie, ons het altyd soos underdogs gevoel, ons is nooit die, eerstens nooit die cool band, en tweedens, ons het nooit rarig geld gemaakt, so, ons kon nie record deals kry op die manier en die type goed nie. Bertie moes altyd gaan en vir geeks kry. Rhythm, Albert Blessie, hy gaan nie vir jou sign. Hy gaan nie, fok, ons het te probeer. Hy het vir my gesê, ek het hom nog nooit na fucking 10 geeks, en sy het vir my, dude, jy kan nie fucking sing, en sy ek vir my, ek weet, maar Jesus energy, en sy, maar gaan luister bykie aan Gerald Clark, gehoor sing daai, verstaan jy, dis ek kom, hy gaan record deals kry. Valiant, en Granny, en allemaal. Gaan luister daai, so hierdie was letterlijk uit necessity uit vir julle. Totally uit necessity uit, en want Bertie, die mal boer wat hy is, het toe sy erfgeld van sy ouma mos ingedompel om met die CD te record, die eerste avontuur. Want toe sy nou so fucking by bands om ons in Stellenbosch, en ons is mal door hulle allemaal. Ons love hulle. Noem een paar van hulle. Wel, ek was in die koshuis, want Porra, wat toe nou saam met ons DPK begin, was my baie goeie vriend in my koshuis waar ek was, toe nou na school, Helderberg. Ja. En ons beste vriend, of sy kamermaat, wat ook my beste vriend was, is Leroy, wat sy voet in die dans gesing het, so hy was daar. Ons het die helde van Fred en Hartog hulle geken van school af al, maar hulle was toen ook al die na tyd. So, daar was hulle, daar was The Cousins was daar. Ja. Kaalvoet hulle, fok, daai ouens, Orange Stilettos. Gerald was nog steeds, daai tyd het hy solo gejam as die treffer, die wat daai type goeders. Ja. En,
En Bertie besluit toe om sy erfgeld van sy ouma af te spandeer op hierdie CD. Toe gaan record dit by Jurgen met al die bands. En toe was dit net letterlik, ek het seker al vir jou hierdie story vertel, maar... Nee, het hy. O, toe letterlik net, Mariana Melan het een onderhoud met hom gedoen. Ja. En toe het sy iets misverstaan van wat hy probeer sê in die onderhoud. En toe sê sy in die berig dat ons, wat DPK is, de platencompanie, ja. Wat nou die record company is, wat ek en Bertie en Porra begin het, uit necessity, uiteindelijk vir onszelf, gaan al die bands op een tour vat. En toe... En toe is ons net like, dit staan nou in die burgers. Ze gaan het net so wat doen. Nooit. Ja, en toe reel ons die eerste avontuur. Dus nee, basis is omdat het in print staan, ja. Toe moest het dan net gebeur. Mm. Weet je wat so powerful thing media is? He? Ja, want maar, vir ons daai tyd, like, want ons is, Zinkplaat kon nie in die media kom. He. Ons ja. Kon net nie, tot MK gebeur het, niemand wou oor ons skryf nie, niemand... Ja. Een keer het Johan Rademan ons genooi vir onderhoud, dit was amazing, en MFM, omdat hulle niemand anders gehad het. Nou vertel vir my, Bertie, ja. hoe het julle nou gedink dat julle nou band met mekaar kan ja. Sit daar op Stellenbos? Precies, die vibe. Ja. So toe dit nou in die burger is, is het like, okay, it's official. Ja. Maar, die, ja, so die, dit het... Nou vat my die raai ropes, ek meen Jesus, yes, nou moet julle bus kry, nou moet julle venues kry, en nou, ja. Nou moet jy begin mense bel, en As ek rechtstuk sê, jy en Bertie was twee van die senior ouens van DPK. Ons, wat gebeur het is, ons het, ek en hy het besluit ons gaan het doen. Ja. En, wel, hy het besluit ons gaan het doen, want ek sal nooit op my eie sweets kon gedoen het. Ek het nie die balls gehad, of die manier, like the ways. Hy is letterlijk, he will make anything happen, dis hoekom hy is wie hy is, en ja. Hoekom hy nou boer in die karoo. He'll make it happen. He'll fucking make it happen. En ek was net like, obviously, Empire Records was my favorite movie, ja. So natuurlijk wil ek een record company, he. Natuurlijk. En toe in elkaar een dag, want toe spoor aan my vriend in die koshuis, en hy het toe net gesê, een dag in die kar, want hy is toen nog baie keer saam met ons geeks toe en stap, ja, maar luister, as julle iemand nodig het vir die tour, laat my net weet, ek kan, en toe soos like, okay, Porra, jy is die tour manager, en toe Cora na, toe stig ons actually, die ambtelike PTY Limited DPK en teken ons siele weg met sulke fucking dik kontrakte en toe sit nou die platencompanie en julle doen dit so legitly eiendomsbeperk ja en ja legit, ons moes want vir allerhande redes maar ook net omdat ons met ander mense se geld moes deel en geaudit ja. Raak en alle kak maar dis pretty groot mens goeters vir ouens wat nou 2/3 jare is jy weet letterlik ek en Porra was 21 Ja. En Bertie was ook in het, hy was op pad 22 toe, so dit was bietjie crazy, ons was nog daar altijd heavy kaalvoet billetjes. Ek vermaak in die kiel. Ja, wat hierdie ene? Toe, dankie sir. Toe, ons eerste idee was obviously Lofty Ideals, ek neem aan iemand van ons het Virgin, wat is Just Do It van Richard Branson gelees. Oh ja, screw it, let's do it. Screw it, let's do it. Hy staan nie binnen op ja, ja. So ons is like, nee, ons gaan een fucking bus koop. Ja. En dan gaan ons op uitpimp. Dis toe nou ons plan. Ja. En toe die een ou wat vir ons toere vir Zinkplaat en die helde toere per toere toe gedoen het, sê toe ons nie, maar as julle bus soek, gaan praat met Gammie, hy is al in Athlone. Gammie gaan julle opboek met die bus. Ons kom maar aan, kaalvoet en fucking... Ons gaan nou een bus koop by Gammie. Julle gaan nou vol aan soos... Ja, hy het een jaar vol busse, want hy doen toere en sulke goeders. Ja. En, goed dank, Gammie is een eerlijke mens. Ja. Een eerlijke moslim man, wat vir ons sê, na die meeting, luister, ek denk julle moet een bus koop. Kom, ek doen net vir julle hier eerste toer, en kyk hoe ze gaan het. Ja, kyk het want hy besef, ja. Ons het geen fucking idee wat ons doen. En, dis is well done vir hom. Dankie, Gammie. Ja, maar as jy nou, dis daar type goeders van... Weet wat, kom ons kyk net precies wat gaan gebeur, voor jy nou letterlik nou al jylle shit wegsaan vir die laaste bus. Geld leen by mense en dan. Mm. Maar toe so, toe, obviously gaan hy het self doen nie, want hy is net like hierdie klomp malboere, toe sit hy sy neefie op die job, wat so oud is ons, is Junite, en hy is toe die driver, so die ochend wat ons en Foto na Dans en die Cousins en die Helde en Orange Stilettos en daartijd was het Gerris, hulle New Holland, wat, ja, was daartijd Sondag Sensasie. Ja, ek nou wat nou Sons of Settlers is. Het hulle na die Settlers, Papa, kom haal my, het hulle het gesing. Ja. Het is van die mooiste Afrikaanse songs. Papa, dis amazing. En ek het nog nooit gerecord gehoor nie, is die song gerecord? Ek weet Gerris, hulle destijds met die eerste avontuur CD, compilation, het hulle 4 liedjes record, waarvan ons net 2 gebruik het, so fuck ek hoop, Papa is ook
daar iewers in die annale. En ek sou hom gaan soek vir jou. Ja, yes, dis mooi. Ek fucking hoop, want ek wil hom ook hê. Daai song sal, ek bedoel, as jy nou kyk, soos wat Karen en Frans nou gedoen het met daai met daai song, nê. As jy daai song nou in hierdie klimaat van MK is weg en ons regtig niks. Real befokte songwritingie, nê. Ja. As jy daai song nou moet drop. Nee, fuck, dat is al goed doen. Yes, dat was een amazing song. Sorry, ek jy nou nie redden nee, geval. Nee. En jylle, en Gammie soort jylle nou uit, hy is die driver, en jylle die nee, best. Nee, Gammie se neef het Unite kom, ja, hy is ons ouderom. So, my pa gaan drop my af. Hy is like, obviously is hy nou along for the ride, in term van, okay, my sien, hulle gaan nou record company begin, ay, fuck, hoe kom ek betaal vir studies, en al die kak. En hier gaan ons, op een tour, ons sê van allemaal kruins bestel in Bos en Merriman Laan. Ons kom maar aan, hier gaan voorbij, al die bands, al ons gear, alles, allemaal sy ouwers is daar. Hier gebeur net fokkel. Toen jy nou die ochend in die motorfiets ongeluk gekom, ach nee. Omself afgedast, in die bus geklim, toe kruis hy deur, die bus wat Bertie toe gelat brand het in die meantime, soos allemaal sy name staan op die kant van die bus, hier kom jy nou ingerij. Scarred. Scarred, maar amped, en ja. hy weet ook okay, maar hy kom van Athlone af, en hy is die awesome moslim dude, en hy is like, what the fuck nie aan. Dis nou letterlik op pad na die eerste, ja, allemaal gaan na die bus klim, en nou gaan julle toer. Ja, maar ons allemaal sy ouwers wacht so, want die helft van die mense is nog underage en alles, en ons hier klim ons op die bus, en daar gaan ons. En ek kom daar net so, die ouwers het so gewaai vir die kinders, en ons is allemaal net so, wat gaan nou gebeur? Bangs uit die gat. Ja, af en zit iemand direct daarna, bang, achter in die backseat uitgeplik. En ek kan letterlik nie eens omdat vir die eerste gig was, maar toe gaan ons, en toe sit die twee week, die eerste avontuur gebeur toe. Ja. Redelike financiële fokop gewees, in termen van, ons het al die pad PE toe gerei, waar daar nie een music scene is, ongelukkig. Ja, waar nie een scene is nie. Daar was nog net die Finkelsteins ooit, voel het vanuit van PE af. En hulle was toe al opgebreid. Finkelsteins en Toast, wat nie meer weet. Ja, exactly, Toast wat ongelukkig nou nie meer. So toe, julle het geconnect met people in J-Bow ook, julle nie met die Lotters connect nie. Ons het by die Lotterse huis, ons het hulle gebel en gesê, ons het hier die, ons tuur, sy dag toe die zinkplaat wat tuur, toe kom ons met die bus vol mense daar aan, en wat, ons is daartijd 44 mense op die bus, denk ek, en nog so 5 karre vol ander reine mense wat so omgekom het. En daar is a pretty modern bus gewees, ek onthou, julle het nogals baie legit gelijk, verstaan, julle het nie skraffie gelijk, en toe, en julle het toe kom draai gedurende touchies by Stilbaai, ek was by die show. Waar Bok van Blerk gespeel het, voor hy Bok van Blerk was. Rarig? Ja. Het hy daar gespeel? Hy Delarai, dit was ons allemaal sy eerste kennismaking met Delarai. Was want, op die show? Ja, want Natasha, trouwvrou, ek weet of ken jy... Ja, weet precies. Sy het ons gehelp met die Stilbaai show, want sy het self Stilbaai connections gehad, en toe help sy ons Real en Julie se baai. En sy kent die vir Bok deur wie ook al dis van 2006. Pretoria. 2006 is reg. Ja. Want ek nou nog, dis een van ons video's, daar het ek ook my band begin in die gang kom, jy weet, en toe het ons een video uit, en toe gaan ek, nou ek vlaat die smid af, so ek kom nie baie na Kaap of na plek waar mense is nie. En ek en my pa, my swaar, ons reis Stilbaai toe, en ons kom daar aan, en nou hang ons daar in ons braai, en ewe skiel kom een prouch laties my, en wil foto's aan my neem en shit. En ek het nou nog hoe my pa gecheck het, en my pa is nogal dood, jy weet, maar in die tijd, nou check, hy sê, fuck, jy weet, sy laatie het sal, en famous geraak, nee. Maar was en dit die... En ek sê vir hom, pa, ons moet nou, soos hierdie vibe, wat jy nou hier sien, ons moet nou gaan naar die show toe. En toe rui ons actually, en toe rui ons naar die show. Julie Sabai toe, ja, ons gaan tyd check naar die show. En die man het eers een paar soos shots gaan vang, also by die stables. En toe gaan check ons die concert. En, maar daar was fucking baie mense, so hoe het jy last gemaakt? Hoe was daar een goeie ene? Dit was die enigste goeie ene. Okay. Dit in Mosselbaai was huge. Ja. Want ons het Mosselbaai een two-nighter gedoen, wat vol was in een plek met naam Camelot. Yes. But die lekker dit was letterlik, dude, as het nie vir MK was, want ons het, in die begin van die avontuur het ons gerei op Zinkplaat, want ons was die eerste ouwens uit die blok uit met die video, want ons toen al vir 2 jaar een band was. She was bieke meer established. Die ander ouwens was toen al net vars, maar toe drop jy al disse video en voet in die danse video, so of in die December vakantie. Ja, ja. So toe begin het, so toe ons flyers op die beaches gaan uitdeel, toe weet die mense daarom nou, okay, dis nie net Zinkplaat, sy plaas geraas, hier, daar is ook voet in die danse, ook die helde, al die shit. En, maar dan was al gigs bijvoorbeeld in Uitenhaag. En ek het gehoor, jy en Toast praat ek oor Uitenhaag. Ja. Hew. Daai plek was daar gespeel, het was so rof, dat ons actually die meisjes by die huis gelos het. Want ons het gesê, ons gaan net die eerste aand het gaan kyk, hoe is het?
Want dit was rof. Toe ons met die bemarkingstoer voor die tijd gegaan het om posters op te sit, toe check ons, oh, fok, hierdie plek het nie eens een vloer nie. Ja. En daar was like 8 mense. En toe was het 2... Vir all our bands. All our bands. En toe was het een PE, het was gespeel vir 6 mense. Ja. Van wie 2... Van wie 4 van die 6 mense was die ouwens van Slaguisterse ouwers, dat toevallig daar vir vakantie was. Is dit nou, wat sy naam, is dit Herman Kleinhans? Herman hulle, Herman so, Kleinhans. Wat nou dag hy moerse competitie gewen. Moerse competitie, lekker fucking cash. Maar nou dat jy praat van die gigs, kom ons spandeer so 5 meter aan, ek wil vir jou ene vertel, ook hoe kan PE, want ons speel toe, ek denk julle het ook al saam met ons gespeel, dit was in die week, dit was kakte sessies 2008 of 9. Ja. Jy weet, dan is het nou soos, daar is so 2 of 3000 mense binnen in een moerse skier, en hulle hou het elke hand met 3 bands. By Oudswering. By Oudswering. Ja, ek daar. En ons speel een set, en ons set was bevok geweest, en ons het toppie, Engelse ou, jy weet, en hy staan, hy is seker al in sy late, hy was sy late 50s of hy was early 60s of iets, en hy, na die tyd approach hy ons, en ons sign CDs, en jy weet, dit is nou een van die lekkere groot shows van ons jaar nou, jy weet, dit is nou bevok. Hy kom na ons in die tune, luister nie, hy moet ons een PE kry. En ons is, ek heb een totally man, jy weet, hy wil ons nikke, hy kom van ons Londen af, maar hy gaan vir ons iets boek, en ons is ook, waar hy weer, geef hem een nummer, hy bel my te actually die volgende week, en in die tyd het Etienne een ongeluk gehad, so hy lê in ICU, sy lever is helft deur geskeer, en daar die ongeluk, ja, en ons het die drama nie, maar nou, hier bel hy my, sê vir my, kijk, cool, hy gaan vir ons iets soos 25k gee, nee, wat? En dit was ek wil net vir jou sê, dit was unheard of daai. Nee, totally. Verstaan jy? Dis like, oh, fok, ons gaan nou aftree. Dis is totally. Nou is ek sês, jy het geld, hy wil nou die ding doen, jy weet. En ek sês, fok, ek bel sommer vir Tim Rankin, jy weet, hy gaan sommer nou ons drummer wees. Hierdie perd fucking vlieg ons op, man. Jussie. Hy vlieg ons op, so kom een pie aan. Hy en sy lighty, hulle rijd 2 karre, hy het kom en alles. Hulle fucking tel ons op. En hulle vat ons dan in die venue toe, en ons rijd daar so in die hoofstraat, daar waar die beach road, nee, en hy het Willem Welsen en sal na stoffies posters gemaakt, het is op elke fucking paal, nee, so kom by die stadsal aan een pie, nee, ek is, hier staan al, soos 2 horrokstalliekies, daar is kakies vol bar personeel, en die bar is geriek, die speakers staan, ons soundcheck, en alles klink cool, en alles beweeg sy vannig, en ek denk vir myself, jezus, hierdie gaan op een fokte gig wees, en hier 9 uur kom en gaan, en raak nou al 10 uur, en letterlijk kom toe een ou ex-girlfriend van my daar aan, met haar nieuwe man, wat sy getrouw het, en hulle 2 vriende, dat is 4 mense, shit, is al 4 mense waar hy is, nee, en hierdie ou, wat in die geek reel, hy was die sweetste ou in die wereld, daar is een ander oukie, hy het nou een saipje van Kitchen Dutch, AJ, yes, AJ, yeah. Sorry, ek nou, Yes, maar toe is hy seker nog gelaid nie. Hy is nog gelaid nie, yeah. En hy gaan haal toe vir AJ, want AJ toe laat weet, oh, hy het nie een lift nie, hy gaan haal vir AJ, nee. AJ, kom ons, was 5 mense, nee. Nou staan in die stadsaal, en ons speel nou in die gig, en die harak ouwens en bands word uit, en hy stok staan daar so, en die ou vriend vir ons al verskoon, hy is so jammer dat die mense gekom nie. Want in sy kop het hy gedink, ons gaan die kakte sessies crowd track, jy weet, en het is kak en kak, het gaan nie werk, en ons het so kak gevoel, en toen moest ons die volgende dag by sy venue gaan speel, waar het een bietjie beter gaan. So die, ek meen, alle bands het die stories, maar die was een van ons die aardes, en die ding is, ek dink ek het ons het nog vir hom soos geld teruggegee, jy weet, ons het elke in die grand of 2 gevat, ons het soos dude, ons vol kak, ons gaan jy nie hou daar op nie, hy het gesê, moet nie waar nie, ek gaan weer in reel, het gaan beter wees, ons sleg gevoel, nou kan ek imagine, jy weet, daar is net ons, jy weet, wat op 'n trip gaan, maar jylle het 'n bus vol mense, en allemaal sy ouwers verwachtinge en staf, jy weet, allemaal, het jylle die emotions gegaan van, oh fuck, you're not good enough, of wat gaan aan, het jylle, dit is similar goed gegaan. Ek denk ons het een bykie, want ons het Wel eerst, toe ons op die tour kom, toe besef ek, want Zinkplaat sy ou style was, om nooit, ooit verblijf te reel nie. Want ons het altyd net, waak al as geek, iemand sal vir ons een bank gee. Ja. Toe kom ons op tour en besef, na die eerste hand, fuck, ons het nie verblijf gereel vir die hele tour, vir hierdie hele bus vol mense nie. Maar ons het, for some reason, gedink, nie daaraan gedink nie. It's just gonna happen. Ja, so ons het, baie aande het, mense net onder die bus, of op die bus geslaap, of op die jetty by PE, bijvoorbeeld, daar het die bekak. So, en ons nog girls ook, jy weet girls, die bus. En Foot in our Dance, sy drummer Dirkie, was die enigste ou met die tent op die, van allemaal van ons. Want ons het nooit vir mense gesê om tente te bring. So, maar gelukkig, al die bands was bevok en keen en cool en fine met die En nog jong genoeg om jong genoeg om nie te erg om te gee. Ja, maar ons as 'n company het 'n nak gevat. Maar toe gelukkig, toe die jaar daarna, wat nou 2007 is toe,
toe ek deur daai mockumentary wat ek Johnny en die Maya gemaak het. Ons, kom ons stop net daar en praat gou vinnig daar, want ek het dit self nog eers gesien nie. Ek weet dit was dit een keer uitgesaai? Dit was 'n paar keer, dit was MK het betaal vir dit en toe hulle vir Tarsus Kap en Johan Bekes het dit vervaardig en ek moes toe audition vir die rol. En toe kry so, jy het nie geskryf of iets nie. Hoegenaamd nie. Ek het net ons liedjie die spons was daai tyd. Ja. Gebruik as die theme tune, maar en ek het in die audisie gesing en ek dink dit het my eintlik want my acting was /is nou nog kak. Maar toe so toe het ek vir dat leer ken. Well, you nailed Boergiel, hoor. Nailed him to a well, maybe is ek maar net Boergiel. Ek het myself gespeel net. Maar ons het nogal die ding gery dat daai die eerste Afrikaanse mockumentary was. Ja. Maar toe het ek vir dat leer ken. Okay, ja. Deur daai proses want hy goeie ou om te ken. Eintersies kap as die chommies. En toe dat aan boord gekom en ek onthou ons is besig om ons is halfpad deur die verfilming van Johnny and the Myers en ek was nog besig om te swat, so ek moes afvat. En jy band ook nog? En die band, ja. En toe gaan, toe is ek in Johannesburg en toe redelijk swaar vir die meeting met Adat en toe het ons, toe die opgesaai en dat MK borg toe die tweede avond toe. Okay. So toe die tweede een gaan toe baie beter en toe het nou beter gaan, toe gaan het so, kom ons krijg nog een bus. Toe raak het, toe gaan het van 6 bands of na 10 bands toe. Kryf van Koukertel ook, want toe het hulle ook net begin. Ja, hulle poel lekker kraad. Ja, hulle poel kraad en straatlig. Toe dink ons, kom ons gooi die net lekker wyd. Kry mense in van reg oor die land. Straatlig kinders. Ek was gister toevallig saam met Bouwer op een plein gewees. Gister. Wat is het? Ja, heel just toevallig. Just a mover and a shaker. Ja, hy makes it happen. Ja, totally. Maar dit was cool. En toe, nou, hulle het ook toe die tijd net begin. Ja. Hulle het toe nou vervorm met TJ en Orenal by. Hulle is toe aan boord. En toe gebeur die tweede avontuur wat twee busse was, en toe is dit nou die formaat het ons van daai tyd af aangaan met, en, maar toe, obviously, met dit by, het sponsors toe nou bygekom en alles so. Wel, hulle sien nou, julle maak noise. Ja, so dit het gehelp, en dit was maar altyd een drank brand of een wijn of een ding. Ja. Die eerste een was net by ons kloof, en hulle het self ook net vir ons een bedrag gegeen, gesê, go. Ja. Ek dink hulle het afgeskryf. Ja. Maar daarna was het bietjie meer legit en ons moes... Maar jylle model het gelijk asof het moers momentum optel, jy weet? Ek denk het het baie social cloud gehad, maar dit was nooit, dat was bijvoorbeeld, dat was drie avonture wat nie goed te gaan het, nie, nou, soos die, want wat, bijvoorbeeld die derde een, ja. Want die raak ons in wind gaat nou elke jaar. En ek is, drie busse. Ja, en ek is toen nou knie diep in die remakie, dit is ook so waar my filmstaf begin het, ek is toen nou na die Johnny and the Myers ding, en dit was nou die awesome mockumentary, toe denk ek, okay, maar ek gaan een mockumentary skryf en doen op die avontuur. Ja. Toe redelijk hierdie hele ding en cast mense en kryf het vrienden van ons en Tarsius Kap is weer aan boord, hy help skryf die ding en kry buddies om te film en alles en groot geld en maak handshake deals met MK oor hoe ons hierdie ding gaan uitsaai en alles. En toe net voor die derde avontuur, toe gebeur die recessie, die 2008 recessie. Ah, ja. Toe kak ons lelik in die pomp. So ons het na die derde, dit was 'n moeilike toer. Wat was daai mockumentary se naam? Dit sou avontuur the movie gewees het. Dit gaan oor 'n ouetjie wat op die avontuur beland en dan word hy al vriende met die roadies en 'n rock eye roadie en dan sal liefde en al daai kak. Ons het dit vervilm met seker EX1 kameras en alles, maar ons eerstens ons as die filmspan het, ons het hierdie production ken jy van Nico van der Berg? Ja, Nikkie se seun. Ja, Nico, legend. Hy is goeie vriend van my. Ek is mal oor hom. Toe nice ou. Hy het in daai tyd het hy ons af gejoin. Hy kom toe af om ons te help met die avontuur. En hy bring toe vir ons hierdie Nikkie van der Berg se fucking trailer. Ag hierdie Winnebago, ja, soos 'n meth lab. Soos fucking Walter White, soos Heisenberg's meth lab. Die bring hy toe vir ons af as die produksie vehikel vir die mockumentary. Dit is April O'Neil se van, jy weet mos. En toe, en die ding breek toe op die Weskus, maar ons het bietjie laat weggespring, ons is toe nog bezig om interviews te skiet. Ja. So toe is die bus al weg van, ons is in Lambertsbaai, toe skiet die bus deur van daar af onrust toe, en ons is toe nou nog in Lambertsbaai, toe breek die bus op die grondpad sonder self in sein. Toe sit ons as die filmspan vast vir 2 dae op die Weskus. So in 2 dae is soos ligjare wat gebeur in December. Ja. En elke dag tel in December. Totally. So onder andere het dit gebeur. Dit was 'n baie lekker ervaring, maar dit was ook 'n fok op. En toe, so aan die einde daarvan het ek persoonlik vir my eie maatskappy 120.000 rand skuld gemaak met die
movie, want toe, obviously, want toe is die recessie, MK se budget word gesny van, wat ook al het was, 10 miljoen na 5 miljoen, toe so hulle kan toe nou nie meer, ons handshake deals is toe nog null and void. Jill Fokkel. Fokkel, en ek het die hele ding verfilm, en die gigs het net nie verloop soos ons gehoop het, want het was, omdat die recessie gebeur het, het minder mense gaan vakantie hou op die kus. Ja. So ons was bietjie in ons moer en daar. Maar ek het ook die, wat se jaar was dit? 2019? Dit was 2008. 2008, okay. So, maar ook moerse goeie lesse geleer daai tyd, want al ons creditors, die mense vir wie ons nog geld geskuld het, ek weet nie of het creditors of debitors, ek ken nie geld nie, maar die mense vir wie ons geld geskuld het, the good ones were fine with the fact that we were owing them like 200,000 rand, en hulle het vir ons gesê, kom ons werk iets uit, en dan was daar like, hier en daar iemand vir wie ons 1,000 rand geskuld het, wat ons probeer hof toe vat, en dan sê like, dis altyd die naiers, selfde by Rolling Stone ook, dat hy dan gaan, dan is soos, die groot ouwens is soos, ach, fuck it, we know what you were doing, maar dan kom hier die fucking klein hoinkies, en hulle is soos, maar, en dan sit ook, dan sit het wees like a band, wat ons het hulle gehelp, door vir hulle gig, opening gig te gee, wat normaalweg verniet was, as ek nou op my eie zinkplaat model moes, natuurlijk, opening gigs is verniet, maar ons het aangebied om hulle 1,000 rand te gee, dan hou hulle ons naby dit, jy weet, en dreig ons met procureurs en alles, maar die lekker ding was, ons het toe besluit, ek en Bertie en Porra, maar meer hulle, ek was net along for the ride, want hulle was rarig, hulle was ligjare voor my in termen van bezigheid en al goed, maar hulle besluit toe, ons gaan nie onszelf liquideer nie, ons gaan nie bankrotskap verklaar nie, ons gaan werk tot ons het terugbetaal. Tot ons vir een jaar en een half vir geen salaris. Goeie boersien. Goeie boersien, ja. En ons het allemaal toe afbetaal en terugbetaal en we got through it en toe sit net betijds vir die vieravontuur. Maar weet jy wat, nee, ek sit en denk net, ja, dit is fucking moeilik om in een band te speel en blablabla, om goeders uit te komen, I get it, jy weet. Maar dan mens moet ook een bykie die bigger picture nou en dan sien. Ek en daar ook, daar was een raka wat ons hem nou gespeel het, nee. Ja. En toe sê Bertie ook vir my, soos dude, ek moet nie waarin nie, ons gaan julle uitsold, soos in die middel van die ding, en ek sê vir hom, ach, weet jy wat, niemand, nie een van die ouwens wat, ons het op die trip gegaan, was bevolk, niemand het daar gelos gelee, weet, dit is nie asof ons nou mense geld skuld, wat ek, dit sê ek vir hom fucking forget about it, dit is raarig fine. Ja. Maar, ander band is nie so cool as ons nie. Nee. En ek vind dieselfde ding met publications in Suid-Afrika of soos, dude, weet jy wat, doen een paar free shit, dit gaan nie einde van jou fucking wereld wees nie, doen een paar free shit, kry een bykie experience en leer die mense ken, en weet jy wat, nee, en die ouwens wat jy nou gaan nail vir die grand of vir die 2000 rand of die ouwens, nee, jy skryf hulle net so af, nou, volgende jaar is jy weer in die pound scenes, as kiet jy die movie en jy soek ouwens vir die soundtrack, nee, precies. Gaan jy die band bel? Nee, jy gaan nie. Die ding is ook, maar obviously, as een ouwe jy nou fucking nail, is dit een ander story, maar jy laat mys aan die mense gaan nail, nee, jy laat die platform create. Ja. En dit was my cool was van jylle movement. Jy weet. En ek denk ook baie, jylle soos avontuur movement en die DPK en die ons, die scene is vir myself ook, ek meen, ek denk jylle kort nog een bykie meer kudo, so ek is blij ons die conversation. O nee, maar dan is ek blij ek een bykie daar praat. Want vir ons ook in die tyd, toe jylle vir ons noem en vir ons sê, cool, jylle gaan by Stilbaai kom speel, jy weet, toe sit vir my soos, fuck yeah, dit was vir my soos op die koppie in Stilbaai, jy weet, ek is so, het jylle so hoe kan die derde een gespeel nie? Ons het die derde een gespeel. 2008, nee. Yes. Ja, want ek omdou, want jylle was toe ook al een MK band. Ja, correct. Want, Ja, gaan aan. Nee, ek wil net sê, you were always good for it, you know? Ja, jylle was rock and roll brothers. Ons kon sien, jy weet, soos jy tour, jy ontmoet mense, en jy ontmoet mense wat in een band is, omdat hulle een video op MK wil hee en chicks wil kry. Oh ja. Nou, dan moet jy mense wat rock and roll maak, want hulle wil rock and roll maak. Want hulle wil rock and roll maak. En daarna chicks kry. En jylle was hier vandaan is. So ek het, ja, maar die ding, 18 hulle was meer van die chicks vibes, want ek is altijd een one woman man, so dat was nooit die ding van, ek kan nooit capitalize op my stikkie fijn van die tijd. Nee. Ek het ook nooit niks. Ja. Maar ek sê spijder oor, want nee. ek het een goeie vraag. Jy het nou nog voor, ja. Okay, so nou, hoe gebeur het dat ek meen, jylle het al die groundwork gedoen, nee, vir die record label, vir jylle band ook. Jylle het letterlijk vir jylle self ook, dit is wat ook of hulle self een platform gebouwd, het jylle vir hulle self soos een massive platform gebouw en klomp mense include, wat baie generous was, nee. So, hoe dit gebeur dat die platform self begin minder raak het, what happened? Nee, ek moet sê, ons het, die platform was vir ons, al die pad, nie vir zinkplaat nie, maar die
die avontuurplatform was tot die einde toe. Ons het net 6, ons het 6 avonture gedoen. Ja, 6 fokkers. 6, ja. En hulle was al 6 bevok en rarig brein en baanbrekend vir ons in ons lewens. Ja. En ons het toe dit gekol op die 7e en gesê, ons moet net gauw klein bietjie stok vat van wat aangaan en net so klein bietjie uitfigure. Eerstens die pressure het nogal moeilik geraak, want ons moes het opmix die hele tijd, ons moes die hele tijd nieuwe bands, omdat het sponsors betrokken gehad het, ja. So, wat vir ons lekker was, want dis hoe ons ouwens soos die Tidal Waves, yes, aan boord gekry het, en December Streets, en wat is daai? Dis cool, ons ouwens van ander cultures en ander plekke af. Totally. Weet. Ja, yeah. En dit was vir ons bevolk, want die lekker ding is, die mense kom allemaal, so ons het die Durban, wat is Cerebral Misers? Yes, Cerebral Misers. Die dudes. Ja. Hulle, so ons het Durban, Potch, Bloem, nee nie Bloem, ons het nooit iemand van Bloem gekry, maar behalwe buitel. Maar, en so dan kom hulle allemaal in Stellenbosch by mekaar, en dan het ons een aand van party en mekaar ontmoet, ja. Dan klim ons die volgende dag op die bus, so of semi gebreek, en dan ja, begin die toe. So dit was, ek sal nooit spijt wees oor die, maar ons het nie gevoel met die avontuur hoe dit rarig minder raakie, want ons is deur die recessie met die avontuur. Ja. So ons het so af weer die lig begin sien in die einde. Ja. Maar ek moet sê, met Zinkplaat het ons definitief, want ons het nog, ons is vir 10 jaar een band, ambtelik. Ja. En ons het 6 maand hiatus gevat, waar ek gaan, ons allemaal het ander goed gaan doen, Bert het gaan boer, ek het gaan studeer in Duitsland en alles. En toen ons daar terugkom, en weer begin actief toer as een band, toe kon ek die verskil skielik voel. Toe het MK nou in die meantime in die pomp gekak. En ja. Toe, so hulle was voorbij, en ons kon, waar voorheen, as jy sê jy toer na Pits onder water toe, dan sou die 10 bands van Pits onder water veel het weet, dat hulle wil open. En dan kyk, dan luister jy nou wie die beste en is, wie die home recording wat cool klink, en hulle is in. Ja. En skielik het ons nie meer enig iemand gehad wat vir ons wil open nie. En ons dacht toe, maybe is ons nou maar net vir een auto of oor die muur. Toe begin ons besef, want baie van het was school gigs, daar is nie meer school bands nie. Nee. Dis asof die MK ding toe hy eindig, toe is daai type school bands voorbij. Ja. En nou nog, ek het nou met hierdie show wat ons nou doen, het ek 3 laties gecast, dat 15 is. Ja. In Dave Milan, die fucking die cradle of mankind van Afrikaanse rock and roll. Ja. Ek meen, Theo Kraas en alle ouwens kom van hierdie, tenminste van hierdie area af. Ja. En hulle sê vir my, daar die bands in die school, hulle het nie school bands nie. DJs, maar nie school bands. Fucking internet, Internet, kill, ja, internet kill the video star. Maar, ja. So ek kon het voel met Zinkplaat, dat die, ons had nou nog een bykie van een reputatie gehad, het kon nog doen, dit doen, maar vir nieuwe bands was een bykie fucked. Ja. En dit was my baie hard sê, om dit te beleef, die type einde van, definitief, ja. Die einde van die bubble ook. Ja, ja. En, soos ek sê, dit het nie vir ons rarig, dit het nie gemaakt dat ons as Zinkplaat opgehoud, en ons het nog vir 2 jaar aangehoud, ja. Maar wat baie lekker jare was, en die reden is ook om ons... Die mooie besoedeling, super goeie album. Oh, dankie man. Ja. Yes, dis ek denk dat is ons favorite een ook. Ja, dit is fucking awesome album. Awesome. En die packaging wat jy soos een scratch card kan skryf. En dan was een pik ingewees, jy het fucking cool goed gedoen hoor. Dat is, ach, Bertie, hy sal altijd iemand kry om cool kak aan te vang om het beter te maak. En so is spit allemaal so paai, ek het een documentary gemaakt nou oor Nieuwejaar, wat gaan oor een legendary Nieuwejaarspartijkie, en Basson was daar so. So, en die ding van Basson is, hy sê self op die dakje aan, sê, hy is alweer muzikale hoer, hy speel orals, en ding is, hy feature hy weer op die dakje, want hy vals met enige band, en hy is so goed. Hy wil net speel. Hy wil net fucking jam, en ek het met hom ook gepraat oor Zinkplaat, en hy sê altyd, en die ding, die een stukje wat hy gesê het op die dakje was, is dat, jy weet, dit was soos 'n liefdesverhouding, jy weet, en hy self bly, dit is ook verby, want dan kan hy ander goeders aanpak en alles, en, maar het is sad, jy weet, en hy is altyd terugkijk, maar die ding is ook, jylle ouwens is nie slecht met mekaar, het, jylle sal obviously nog steeds met mekaar kom en nog een gig doen, jy weet, maar... Ons het Maartman dit gedoen. Ja, hoe was het? Dit was ongelooflik bevok. Was het een free show in Bohemia gespeel, soos het moes, want dit was die plek waar ons die meeste gespeel het, alle jare, selfs toe ek nog op school was, was ons eerste gig daar. En dit was amazing. En dis wat jylle geestabies, jylle het daai donder aan begin gedeel. Ja, Porra het gedeel, DPK, want tot vandag toe is dit een van die
seker een van die enigste club geeks wat jy Joel, wat jy rare goeie pay met kry. Jy kry, jy word betaal whether daar iemand op iets of nie. Ja, jy word jy word rare goed betaal, jy kry fucking goeie klank. Ja. En ek meen ou Jan, ek gaan vir hom nog eendag iets heavy cool stuur, want hy doen die ligte en Rousseau doen die logistics en saam. Hy stuur shots vir die band en Bohemian Geek is altyd een van jou highlights. Ja. En julle daai culture establish daar, jy weet. Ja, yes man, daai Bohemian Geek is om 'n ander ding. Voel jy het so al vir goeie legacy agtergelaat? Obviously gaan jy nog klomp gedoen, maar vir al daai 10 jaar waar ons nou op heavy in 'n uur nou gereminis het, nee, voel jy daai legacy? Is dit al 'n uur? Is dit al 'n uur? Oepsie. Sorry. Ja, nie is perfek. Maar ja, nee, wel, ek voel baie goed, ek is baie bly ons het nooit in ons 10 jaar, daar was tye wat ons maybe wou Pretoria toe trek en het regtig ernstig vat, of like, ouens, ons sound is nie noodwendig wat hulle soek nie, jy weet daar, jy gaan deur daai iets, daai, jy is baie kritisch op jouself en so aan, en ek is bly as het nooit ingegeen nie, en ek is bly as het nooit probeer om backtracks te maak, of iets in daai lyn nie, so ek voel in daai manier, ons het tenminste, we stuck to our guns, en dis vir my, ek sal dit by my dra, want hopelijk kan ek vir die rest van my leven ook net self stick by my guns, maar ek sal dit nie verhuil vir enig iets, soos ons het, even arm as wat ons in het ingekom het, as een school uit, die sonder enige geld, uit zinkplat uitgetree, maar ek meen in die meantime, as ek twee keer Engeland toe, het ek 5 albums record, 20 muziekvideo's, die land gesien, dit was net die beste type universiteit school, of wat ek al, wat ek ooit voor kon vra, en dit het met my gebeur, ek was actief daar binnen, maar dit was ouwens soos Bertie en Porra en die type ouwens, wat rarig hulle bols op die blok gesit het, om goed te laat gebeur, en het was cool ook vir my om, want van dat ek op school in Stellenbosch is, dat ek besef, daar is hier die Stellenbosch scene gewees, met die Nudies, Back in the Day, Coast Combines, Valiant, en om so af, ons weer, die tweede hoofdstuk miskien te kon gewees het daarvan. En daar lees jullie die tweede hoofdstuk daarvan. Dit was vir my bevolking, ek hoop daar is daarin, want ek weet nie waar nou aan gaan nie, maar ek hoop rarig was, soos jy sê, daar is nog steeds free gigs by Bohemia, en mense gaan kyk het. Ja. Mense gaan party en check bands, nie DJ's nie, hulle gaan dans nie. Hulle gaan dans, maar dis op 'n live band. Beer, baie dankie dat jy bestaan, en dankie dat jy deurgekom het om my te kom gesels. Nee, dankie vir jou, Willem. I love you, brother. Lady Brand. Okay, so, ons het besluit, ons gaan vir julle extra paar minuut gee. Ons kon nie nie. Want nou het ons een bykie aardappelkies en choppies eet hier binnen in die huisie, en toe haal jy wat op? Ek het net besef, ons het nooit by die sterrefeest hoofdstuk uitgekom nie, en ek weet, Willem Welzijn en die Sunrise Toffies is daar, ons ook een paar ander Afrikaanse popmuziek orkeste van die dag, en ek het net gevoel, ons het gevoel, hoe het Jelle en Walf terug na Geek, wat was sy ouse naam? Marnus, Strydom. Marnus, in aanhalingstekens, moeilikheid Strydom, soos ons om daai tyd geleer ken het. Ek dink, dit was min of meer die era van Facebook, se begin, as ek reg en so mense het vir hulself sulke tipe byname. Dit mag dalk van MySpace af gewees het, dat hy nog Marnus moeilikheid Strydom was. wat hy vanaf connected. Maar hy het ons gekontak en gesê, ons moet kom, Willem Welzijn, hulle Joel, Anton Goosen, ek dink hy het vir Anton amper eerste aan boord gekry. Ja, hy het begin by die A. En ja, by die A, by die Z. En toe het hy ons allemaal so af in lijn gekry om op te rak in die kloof in die middel van nergens, ne? Ja, dit was diskant, ek wil amper sê Lady Grey, nie Lady Brand nie. O, Lady Grey is dat? Was Lady Grey. Ek weet, dit was so af oos-vrystaterig of iets. Ja, en die wedding van die geek was die ook het my gebel, of my obviously ook eers op Facebook contact gemaakt, en toe eventually gebel, maar ek onthou in sy stem was hy heavy nervous geweest. Ja, want hy was soos 19. Ja, hy was hy 19. Ek denk hy was 19. En hy het een vriend van hom, dit was beautiful, want hy hoe mooi die plek was. Dit was soos in een kloof. Een kloof met een rotshang, en een klein verleikie ding. En daai tyd toe bly ek bly toe in so plaas, hy is in Stellenbosch en Kaalvoet van die Cousins. Ja. Hy bly so letterlik, man, een klip gooi van my af weg. Is dit nie net na julle bast nie? Dit was in daai tyd. In daai tyd, ek onthou daai, was dit daai gesprek gehad. Maar gelukkig was ek nie in die cel en nie, was die toffies, maar in geval. En toe, en wat toe gebeur is, dis hoe ek in Kaalvoet connected, was as gevolg van daai geek. Want hy sê, hy laat weet vir my, yes, ons gaan nou hierdie gig toe, jy weet, ons miskien type van een rij mission saam maak, en ek sê toe vir hom, okay, cool, ons braai hier aan saam, en
En ek dink ek het nog my ma se bakkie geleen of iets vir hierdie hele mission. Ons moes toe nog die eerste bakkie by die smid gaan kry en maar ons gaan toe na die fucking geek toe. Maar wat was die line-up? Dit was nog als een bevokte line-up. Ek weet, Anton was die headliner op die sonnag aand, ach, op die saterdag aand. Julle het, as ek reg omdat julle voor hom gespeel. Ja, ons is nog als een... Ja, en New Holland was voor julle, ons is voor New Holland, die Cousins was voor ons, en die rest kan ek hem daar glad hee. Daar was een band, daar was die girls naam, dit is nie El Rebel nie, dit is... O, ja, die Rebellie. Hulle was daar. Dit is El Rebel. Dit is El Rebel se band. Ja. Hulle was daar, maar die weirdste ding van daai gig is dis in die middle of fucking nowhere. Soos daar, soos die feit dat jy sê dit is Lady Grey, is soos Lady Grey is nie regtig naby aan die venue nie. maybe 3 ure weg. en ek onthou ons het daar aangekom en wat vir my funny was, hierdie ookie Marna Strydom, hy het bands geboek of popsterre geboek. Ja. Nee, wat hy ook self, wat gecoincide het met die bands, en ek onthou die saterdag, was my so funny, want die tent van hierdie gig, was een kant, en dan is die stage al ver op 'n heuweltjie, daar op 'n heuvel, daar so amper teen die kloof, en so jy moet nou self een eentjie van die tent afstap, na die stage, wat die biertent was, nou allemaal hang in die biertent, die party, maar daar is niemand by die stage hierdie middag nie, en daar is so een girlkie wat backtracks het, en sy sing nou self Simply the Best, en dan doen sy soos, ek denk sy het Jonita de Plessis cover gedoen, wat ook al, met haar backtrack, en ek onthou, al mense wat vir gaan kyk het, was haar male. So, aan haar pa het met sy double cab bakkie gery, soos voorby die biertent, reg voor die stage, soos daar in die heuweltjie, en hy was letterlik net sy op die verhoog, met die klankpan wat nou reg op die wing sit, op rechts op die wing sit, daar so op die stage, en dan staan hierdie double cab bakkie, dis al bakkie, en die ma sit voor in die bakkie, en die pa sit soos nou hier by die drivers kant, en is net die bakkie uit voor die stage staan. Hulle klim eers uit vir die eie dochter. Nee, hulle klim eers uit, en die arm, so die pa het die arm buiten die bakkie, wat die videokamera vasthou. hy kyk nie eers deur die screen, om te sien of sy, hy hou hom net daar, want hy sal en ek kan sien hoe, dit nie sy idee was, hierdie videokamera nie, sy dochter het vir hom gesê, pa, jy moet die geek film, verstaan jy, verfilm my, dit was so cringy geweest. Ek omdou, ons daar aangekom, toe reen het, toe stap ons naar die eindste biertent toe, toe is dit is so een van die wit type tentpaal tente, jy weet, wat so op met die middelpaal en alles, en toe hang die dak vol reen, en het drip so deur, en in die mense se bier, en anders so moers negatief. Ja. Maar toe was dit eindelijk heel fun, en toe omdou ek, dit is eindelijk die eerste keer waar ons en julle rarig lekker connecte, die sonnagochend. Ja. Want ons het toe allemaal op die cementvloer van die klein weer huisie gestaan. Ja, dan die huisie, daar was geen akkomodasie vir niks mens. Ja. Daar was ook nie vir gesê, bring een tent nie. Jy weet, daar was gesê, moet nie waar nie aan slaapplek. Ja. So daar was so een berg Heidi huisie gewees, waar daar soos 2 of 3 matrasse in was, en al die fucking bands, ek weet nie waar Anton gaan doorzit nie, maar al die bands was binnen in die huisie of rondom hom. Precies. Ek het ook buiten hom geslaap. Buiten, daar was die cement binnen en buiten stoep, en ons het allemaal opbouw, en het was kakkoud. Ja, dit was al die vrystaat kouwe. Maar toe het iemand vier begin die volgende ochend, en toe het ons en julle moers lekker gejam om my vier om daar. Dat was a full on session, dis waar, eerste keer wat, dis waar ek die papa kom haal my song gehoor het van Gerdes. Want jy, en die staan in Kings of Leon het begin heavy groot raak daar. En speel hulle dit ook. En hy het heavy begin, ek denk, check hierdie Gerdes ou van die hall, en hy het ruk so my Kings of Leon songs hier uit, weet. En ek het my song had nog gejam, hy was a banjo in die mix geweest. Ja, was David die joints ook in die rond. Daar was nie so baie mense by die festival nie, maar daai fucking connection tussen die bands was magic geweest, man. En Etienne het ook daar op een stadium, hy het eenmaal suiker in die hand gekry. Ja. En, probably a Marina Bryside borrelkie. Ja, so jy het me nou herinner aan die ou met sy videokamera. Ek kan sweer dat een van die keer wat ek by Africa Burn was, het ek jou achter op een lorry gesien ry. Ja. En gejam het. Fuck. Want ek was so, dit was so in die middel van, toe die feest nou vir my rarig begin real raak. Dit was 2010 of 9. 10, ja, een van die, like daar jare waar daar nog soos 4000 mense was. Toe kom al een trekker voorbij met soos 6 karretjies achterna, en jy was op die heel achterste en bezig om te klipart te jam met die amp. Maar by die eindste, by die Africa Burn, het ek familie gesien ry. Ek meen, dit was die jare al redelijk wild in termen van waar die mense aan het en al. O ja. Toe kom al so Hilux, wit Hilux bakkie deur, ja. Met ook met die ou met die videokamera, hy bestuur en hy neem videokamera, en achterop sit al sy kinders en sy vrou en allemaal en ander vriende van hom met verkijkers.
En dis asof hulle deur die wildtuin ry en hulle kyk net na al hierdie weird kinders by die African Burn Joel. Net van daar. Ek het 'n ek dink ek het 'n een of ander fucking hippie Ivo by my kaas gehad het. Ek het uitgesien ek het kaas. Hy sê vir my hy's of vir my asof my shrooms gee, weet vir die kaas, weet en goeie deal. En ek skiem toe, wacht, ons het, en ek en Christian, ek en Robert, het, Vrystaan, ons het nog fucking, ons het genoeg kos gehad, toe skiem ek, fuck, ek ons maak haar deal. En ek het schoen gechaal en achter op haar van, so vir so 4 ure. Nee. Ek was probably ook daai tyd, op die Sampioentrein, en toe kom jy voorbij op daar, en ek sien soos, lieve, fuck, is dit Willem, bro? What's going on here? Ek onthou, want was jy nie saam met Leroy dan nie? Ja, ek en Leroy hulle was daar. Want dis die eerste keer wat ek ooit met Leroy gepraat het, was met die Africa Burns. Wat was een lekkie ene? Het was, ek het net so half, ek denk toe die stream trip voorbij is, en ons het eers die man gesien brand nie, toe sê, kijk, ek en kijk Christian van mekaar, toe sê, fuck this shit, kom ons gaan huis toe. En toe die tannie met die plat lang titties, nee, wat na wierook stink, die, weet, sweaty fairy type mense. Dit sê, is heavy kom plaas, hy wil net vir ons nee te gee vir nog kaas, jy weet. Ek wil huis met af, so ek het baie kaas. Hy het nou kaas fiends geraak in die meantime, jy het hulle gehoek gekryp kaas. Cheese. Nou, met sy naam nou, en nou spreek ek altyd met Marley, en ons maak baie gat van die Cape Town episode. Hi guys, it's vegan, and ek weet jy is a vegetarian, maar you're not one of those guys. I hope not. Staan ons daar, daar was net 1-4 gewees by Africa Burns, een van die dromme. Nou, ek het so skaapribben gegooi, net so half, wat is die eerste hand, en nou, kom, daar is altyd een of ander doos met dreadlocks en hokie-tokie. Altijd. Op een of ander power trip, nou. Nou, met dus by een van die hands gaan praat en te hoor waar is die ding kan braai, en ons staan by die, nou, daar was net iets soos 5 dromme in die cirkel gepak, nou, kruis een van die dromme, nou kan ons nou die rib daar braai, en ek kan nou so een hippie dude, heavy mare, en so baar kijk om verby, en hy reik so, hy soos, what is that man, ek sê van, dude, that, this is like Karoo lamb rib, en hy soos, oh my god, that smells amazing, en sy girlfriend kom so aan, sy sê, baby, stop staring at the meat. Let's go to the tents. I'll make you some pasta. And I said to okay, guys, see you guys later. And you seem to mont water. Yeah. But that girl that said to heavy, how can we say, patronizing. Stop staring at the meat. You know, and said to me, obviously convert. Yeah. I'll go make you some pasta. And it's probably two minute noodles op a gas to in a tent. Natuurlijk. Ons het 1 jaar die fout gemaakt, Porra het vir ons hele vir DPK bokse en bokse vol Chinese lanterns gekry. O ja. En hy soos, hy kon toen nie daai jaar burn toe gaan nie. Ons was 'n paar keer saam daar en ons gaan toe, ek en Roy en ons vat hierdie fucking bokse vol Chinese lanterns en ons loop so in die middel van die cirkel in. Ja. Ons begin hy goed op, like, woo! Ja. Hier skiet ons Chinese lanterns, yes! Ah, hippies met die walkie-talkies en ons kom tackle en gesê, luister, not a fuck, it is not on. Met jylle gaan nou die tankwa geroe aan die brandstek. Ons gaan nou die tankwa geroe aan die brandstek. Yes, ek voel ek slecht word. It is Burning Man, man. Ja, exactly. Maar toe nou nie. Ons is weggejaag by Nieuwjaars party by Beaverlek, as gevolg van een ou met die Chinese lantern. Ook hier Engelse ou. En toe kom ons so, het het gelijk soos, wat is die flikse naam, amper Children of the Corn of iets is dit, waar al die kinderkies so aangestap kom, en het sikke flits liggies op hulle koppe, en so was hier die baas van die plaas by Beaverlek, en hy het so entourage gehad, van soos 20 dochtergies of iets, allemaal sikke flitsies van ons. Children of the Corn. Ja, Children of the Corn, is die flik waar ek denk. En hulle het toe aangekom en ons uitgekak. Nou, ek het nog op die foto saam met die perk met die Chinese lantern. Ek het hem nog gehelp die ding aansteek en jy moet die ding doen. En toe die kak spat het, ek het sal verdwijn, sal van die shadows. Hy was in a deal met hierdie fucking kwaai mens. Die Chinese lantern is nie... Is blijkbaar nie Ayoba nie. Maar hierdie conversation was Ayoba. Ek denk, was het om... Ek is blij as het hem teruggekom. Genail. Nice. Thanks, Beer. Okay. Hi, Kirit. Beer Adriaanse. Wat a nice ou. Ek sien uit om actually weer met hom te gesels, want ek weet, hy gaan nog baie goeders aanpak binnen in die filmbedrijf, en ek dink hy is actually besig tans om 'n reeks te verfilm hier so in die Kaap, so ek wil hom met sterke toewens daarmee, iemand soos Beer, nie iemand soos Beer nie, maar Beer homself, jy weet, ek sien myself goeie vriende wees met hom vir die rest van my lewe, jy weet, en miskien sien ons baie liefde in sy hart, en ons baie passion, en hy is baie cool dude, en baie open-minded. So, baie dankie dat jy geluister het vandag na hierdie interview.
En tune asseblief in volgende week woensdag en dan gooi ek vir nog 'n interview met iemand baie interessant wat ek dink cool is. Wat ek dink cool is. Moet eintlik wees wie. Miskien moet die show gewees het wie. Anyway. Cheers.